Ek is 'n ekstremis genoem, so ek veronderstel ek is ook deur my reise. Ek dink die laaste keer wat ek hier by Lakeport was dit te koud. Ek sal dit een keer reg tref as ek net aanhou probeer. Te midde van dit alles is ek meer as verheug om te sê ek is bly om weer hier by Lakeport te wees vanaand. Vandat ek gehoor het dat ek sou kom, wel, het ek uitgesien na hierdie tyd. Klein stadjie, hier ver agter in die berge, maar van die gaafste mense wat ek ooit in my lewe ontmoet het, net goeie wat ek noem, regte plat op die aarde mense. En om gemeenskap soos daardie te hê met sulke mense, dit laat my baie goed voel. Die Bruffolds het my net vertel, gisteraan toe ek ingekom het, wel, was ek eerste motel waarby ek gekom het, wel, ek het gedink, hierdie is die plek waar ek moet bly, en so het ek ingegaan, dit was toe so. En ek het die kaartjie daar geteken dat ek daar sou bly, en toe ek vanmôre opgestaan het, ek gedink, wel, ek beter afgaan en kyk wat hierdie plek werd is. Toe ek gehoor het wat dit werd was, het ek net toe van plek verander. Broer Volks het net vir my gesê, maar ons wil hê jy moet gemaklik wees. Ek het gesê, broer, met 'n prys soos daardie sal ek liewer buite onder 'n sederboom hier buite uitkamp. Ja, meneer. Ek maak nie saak of die kerk se mense gewillig is om dit te betaal nie. Dis nie Christelik om sulke goed soos daardie te doen nie. Nee meneer, ek sou liewer 'n klein plekkie wou hê wat net skoon is en dis al wat nodig is, as om iets te neem wat die kerk so iets moet betaal. Nee, ek hou nie daarvan, van Christen sakemanne nie, liewer. Ek wil hulle groet en sê ek's baie bly daaroor, dankbaar dat die Here my guns by hulle gegee het, dat hulle my sou terugneem. Hierdie is soort van 'n bietjie toevallig om veronderstel ek is veronderstel om nou in Duitsland te wees. En ek onder moeilike tye kon ek nie wegkom om oor see te gaan nie. So ek moes hierdie maand en volgende neem vir die dienste. Ek het net hier na toe gekom om julle goeie mense hier te besoek, om vir die siekes te bid en te bedien en kyk of ek iemand kan kry om ons liewe Here Jesus te aanvaar. Net 'n visioen gehad of iets het met my gebeur 'n paar weke gelede. Miskien 'n bietjie later in die diens kan ek julle daarvan vertel. En ek het nog nooit dieselfde gevoel nie en sal nooit weer dieselfde daaroor voel nie. Ek hoop ek tree nie soos 'n fanatikus op nie, maar ek seker dat ek die hemel gesien het en ek wil dit nooit mis nie en ek wil elke siel wat ek kan kry om soontoe te gaan. Ek het altyd daar was 'n bietjie vrees vir wat met my sou gebeur tussen die tyd wat ek gesterf en Jesus wat dan sou kom. Ek het altyd gedink ek sou geestelik aan my. Ek het nooit van enigiets spookagtig so daardie gehou nie. Ek kan dit net nie verduur nie. So ek dit het my altyd bang gemaak. Maar nou die oggend by my huis het iets gebeur en my vrou daar en my kinders en almal. En ek het nie baie ver gegaan nie, net 'n eentjie weg. En ek het letterlik miljoene gesien vir wie ek gepreek het, almal jonk en gesond en wat nooit sou sterf nie. En hulle het al arms om my gesit en ek het teruggekyk en myself op die bed sien lê en ek het gedink, dit was net perfek, dis net iets. En toe ek geweet het dat ek moes terugkom, was ek baie jammer. Ek het gesê ek hoef sekerlik nie nou te gaan nie. En mense wat ek geweet het gered is as omtrent 90-jariges voor hulle gered is. Hulle was jonk en pragtig en het my hulle broer genoem. As dit is ek gereed om enige tyd te gaan, dis geen bekommernis nie. Maar toe het ek besef wat die Bybel bedoel het toe dit gesê het. As hierdie aardse tabernakel afgebreek word, het ons alreeds een wat wag. As julle glo ek is sy diensknegt, vriende, dis die waarheid waar dit ook al was. Ek weet nie of ek in hierdie vlees was en of ek daar buite was nie. Ek bedoel nie om die groot Paulus na te boots nie. Maar waar dit ook al is, mag God gee dat elkeen van julle daar sal wees. Dis niks wat ek nog ooit gesien het of enige visioen gehad het of enigiets soos daar nie. Dit het net my lewe verander. 'n Jong, pragtige vrou wat daar gestaan het, wat my pas gegroet en my haar kosbare broer genoem het. Ek het gesê, ek verstaan dit nie. Gesê, sy was oor die 90 toe hy haar na Christus toe gelei het. Gesê, sy sal nooit meer oud wees nie, sy sal nooit hoef te sterf nie, nooit siek wees nie, gesê, dis waarom sy gesê het, kosbare broer. Hoe as ek net vir altyd daar kon bly, net dit is geen gister, geen môre nie, jy is net daar, en geen sonde nie, niks
niks kan sonde gebeur nie. Daar is niks wat sonde kan wees nie en alles was volmaakte liefde. As ek sou probeer sê dit was volmaak, dit sou dit nie beskryf nie. Verhewe dit sou dit nie beskryf nie. Ek ken dit nie. Het nie enige woorde wat ek ken in die Engelse dialek om uit te druk wat die plek was nie. Ek het nog nooit so iets gesien of gehoor of gedink nie. Nou dit was miskien 'n visioen. Ek het nog nooit 'n visioen soos dit gehad nie. Van die honderde duisende visioene wat ek gehad het, het ek nooit enigiets soos daardie gehad nie, want ek het net hier in 'n plek gestaan. Ek sou terugkyk en my liggaam sien lê daar op die bed langs my vrou. Dit was omtrent 9 of 10 of 8 of 9 uur in die oggend. Ek sou terugkyk en dit sien, ek sou uit iets uitgaan en ek het gedink ek het gesterf, net ver genoeg weg dat ek dit kon sien. Ek na hierdie platform vir sommige van my vriende wat hier is, een van die diakens van die kerk op Trustees, liewer broer Saltman en hulle. Daardie foto wat geneem is net hier by hierdie platform geneem die laaste keer wat ek daar was. Hoeveel het dit al ooit gesien? Jy bedoel nie net 'n paar, net die mense reg van die huis af. Dis een van die besonderes. Dieselfde engel van die Here wat reg oor Duitsland geneem is en oral is geneem toe ek net hier by hierdie preekstoel gestaan het. Ek het hierdie blomme hier opgelê, daar was iets soortgelyk wat hier voor gestaan het, die man wat die foto van hierdie kant afneem en daar was dit net so volmaak ons Here as wat dit kon wees. En so is ons bly om weer terug te wees in hierdie plekke vanaand. Nou, ek wil julle nie te lank hou nie want ek weet dis warm daar buite. En ek wil julle nie lank hou sodat dit julle sal uitput nie, en tog dink ek dat miskien as die Here wil, is hierdie tyd dat daar 'n nuwe bediening vir my voorlê. En ek hoop dat dit hier sal begin, maar ek kan probeer met my hele hart om vir die siekes te bid op die manier wat hy vir my gesê het om te doen in hierdie diens. Is daar iemand hier wat nog nooit van tevore in een van my dienste was nie? Laat ons julle hande sien. Was nog nooit. O, goeiste. Ek sal my teks moet verander. Daar is soveel hier wat nog nooit tevore in my dienste was nie, nog nooit was nie. Wel, dan beter ek teruggaan na die ou bediening vanaand en dan die nuwe bediening môre aand laat begin. Die klein boekies hier binne 'n soort van wat die kerels het, verduidelik dit as jy een kan kry, as jy het. Ek dink hulle verkoop hulle redelik, hulle word gedruk deur die Stem van Genesing en dan is hulle, ons neem hulle en bring hulle uit na die mense toe, koop hulle teen 40 sent minder, op die boeke 40% minder, dan het ons nog die hanteringskoste. Ons betaal vir hulle om verkoop en vervoer te word en daar's vrag en onkoste. Ons verloor altyd op 'n boek. Dan sê ons altyd dit as enige iemand een wil hê en nie die geld het nie, ek het die kerels gevra, laat hulle dit kry in elk geval. Gee dit net vir hulle. As jy dit kry en dit lees, dit nie die 50 sent werd is, wat jy ook al daarvoor betaal het nie, ek vergeet net wat dit is, dan stuur jy dit net terug, kry jy geld terug, of hou dit en sê vir hulle, dit was nie reg nie so, dan sal ons vir jou die geld teruggee, in elk geval. Dis net een of ander manier, ons het niks om daardie te verkoop, om geld te maak nie, die kerels verkoop die bandopnames en hulle is net so goedkoop, as wat hulle kan wees. Voor ek hulle dit laat doen het ek ander evangelis gevra, het $9 per bandopname gekry, dink ek, het hy my vir hulle gevra. En dan hierdie kerels, ek dink is $2 op so iets waarvoor hulle verkoop met die beste bandopname. Dis ook 'n waarborg, as dit nie reg is nie, wel, hoef jy nie daarvoor te betaal nie, die boodskappe iets oor die 500 verskillende boodskappe, wat net op verskillende dele van die land gepreek is. As ek dit nie mis het nie, kyk ek na Jack Palmer, al die pad van onder in die syde af. Broer Jack, wat doen jy so ver hierbo? Jy was nie in die laaste diens nie, was jy? Goeiste. Daardie man is van ver onder in die syde van Georgia. Ek dink ons behoort te sê, prys die Here. Is dit so warm onder in Georgia? Dit is nie. Net 'n bietjie meer humiditeit in die lug is al. Wel, hierdie Kalifornië mense steel nie daaraan nie, hulle is gewoond daaraan. Nou, hoeveel hier binne is Christene? Laat ons julle hande sien wat die Here liefhet. O, kyk daar, ek glo 100%, so bly daarvoor. Nou as ek sal 'n skriflesing hê en 'n bietjie praat vanaand, dan sal ek 'n gebedsry roep en ons sal vir hulle bid soos ons altyd het, dan sal ons miskien môre aan begin met die ander bediening. Nou as die Here wil ek bid, as julle net geduldig sal wees met my, sal ek bid vir elke persoon wat hiernatoe kom, wat voorgebid wil word, sien, elke persoon. Ons sal nie een uitlaat nie, sien, ons sal vir elkeen bid.
wat ons probeer doen. Goddelike genesing beteken nie dat een of ander groot krag, dat iemand moet genees nie. Maar dis 'n geloof in die opstanding van Jesus Christus, as ons kan glo dat hy nie dood is nie, maar lewendig. En die tema van ons veldtogte is altyd Hebreërs 13:8. Jesus Christus dieselfde gister, vandag en tot in ewigheid. Hoeveel van julle Christene glo dit, dat hy dieselfde is gister? Dankie. Dit beteken julle is ware Christene, wanneer julle dit glo. Nou, hy is nie dood nie, maar hy lewe. Ek was om die wêreld en in allerhande plekke en onder allerhande omstandighede en allerhande godsdienste. Ek is onlangs ontvang deur 17 verskillende godsdienste en elkeen van hulle het Christendom ontken. En tog, te midde van 500,000 mense met wie ek gepraat het in Bombay, het die Here Jesus Christus en Christendom oor elkeen van hulle getriomfeer. Elke toordokter, heilige man en al die res beskaam. En daar's geen manier om te sê hoeveel hy die Here Jesus gekom het nie. Ons het geen samewerking onder die kerke gehad nie en het ingeval vir 3 dae en daar was geen manier om te sê hoeveel gered is nie. Nou, ons sal nou net ons hoofde buig en God en die woord nader. Nou, ons gaan onthou dat alles wat ons doen moet en onderrig moet gebaseer wees op hierdie Bybel, erkennen vanaf Genesis tot Openbaring. Ons hemelse Vader, ons is bly vanaand om Christene te wees. Ek weet net nie wat ek sou kon doen as ek nie 'n Christen was nie. Ek is so bly dat U my gered het. En nou die dag, wat dit ook al was wat met my gebeur het en ek daar 'n groot resultaat gesien het, toe die een wat met my gepraat het gesê het, hierdie is jou bekeringe van die vrugte van jou bediening. Hoe my hart gespring het. Ek het gedink, o God, as ek dit weer kon oorleef, sou ek 2 keer soveel probeer doen. Ek sou reed en smeek met alles wat in my is om mense te kry om na U toe te kom. Nou Vader, hier is vanaand nog 'n geleentheid, die gekooptes van die bloed sit hier voor my. En help my, Vader God, as U diensknegt, weet ek nie wat om te doen of hoe om dit te doen nie. Ek vertrou net uur na uur op U wat my lei. En hulle sit hier nie net om gesien te word in hierdie warm weer vanaand nie. Hulle het gekom vir een of ander rede. Hulle honger en dors, hulle het U lief. Baie van hulle siek en sterwende, sommige word beproef. Mag ons nou nie net speel nie, maar mag ons reguit kom tot diepe opregtheid in die woord, in die evangelie, en saam bid met alles wat in ons is, vas en wag op U. En weet dat U die uitermate oorvloediglike sal doen, bo alles wat ons kan doen of dink, as ons net onsself sal toevertrou aan U en voorneem in ons hart, soos Daniel het in Babylon. Ons onsself nie sal besoedel met ongeloof nie, maar ons die Heilige Gees alle ongeloof van ons laat wegneem en in Hom glo met ons hele harte. Ons benader die woord net nou, praat met ons Vader deur U woord, want ek vra dit in Jesus Christus naam. Amen. Ek wil julle moet bly vanaand in die boek van Matteus en laat ons die 14de hoofstuk kry as julle sal. In die boek van Matteus wil ek begin lees by die 22ste vers. En Jesus het dadelik sy disippels gedwing om in die skei te gaan en voor hom uit te vaar na die oorkant, terwyl hy die skare wegstuur. En nadat hy die skare weggestuur het, klim hy op die berg om in die eensaamheid te bid. En toe dit aand geword het, was hy alleen daar. En die skei was al in die middel van die see, getuister deur die golwe, want die wind was teen hulle. Maar in die 4de nagwaak het Jesus na hulle gekom, al wandelende op die see. En toe die disippels hom op die see sien loop, word hulle ontstel en sê, dit is 'n spook. En hulle het geskreeu van vrees. Maar Jesus het dadelik met hulle gespreek en gesê, hou goeie moed, dit is ek, moenie vrees nie. Mag die Here sy seëninge voeg by die lees van sy woord. Ek wil neem as 'n teks om 'n konteks te neem uit daardie 27ste vers. Dit is ek, moenie bevrees wees nie.
En die woorde wat ek wil gebruik is, dit is ek. Dit moes omtrent hierdie tyd van die aand gewees het. Die son gaan net onder, wanneer elkeen van hulle plek inneem by die roeispaan in hulle boot. En die see waar ek vanmiddag gesit het, gedink het soos ek uitgekyk het oor die meer, moes so iets soos daardie gewees het. Galilea is omtrent daardie grootte, en miskien 'n bietjie wyer. En die groot visserman met sy sterk groot spiere het begin trek aan die boot, soos hy die boeg uitgestoot het in die meer. Oor die res van die apostels geklim en sy voete na die voorkant van die boot toe geneem het, en gaan sit miskien langs sy broer Andreas en sy goeie vriende. En veral in Christengemeenskap is daar iets daaraan, wanneer jy by 'n groep mense was waar Jesus is dit so moeilik om van daardie mense af weg te gaan. Daar's iets wat ons net laat saamsmel, terwyl ons sit in hemelse plekke in Christus Jesus. Wat 'n gevoel is dit vir mense om saam te vergader in daardie gemeenskap met die Here Jesus. Dis wat hulle daardie dag geniet het, en duisende het op die oewer gestaan, 5000 of meer mense, en hulle totsiens gewaai. En soos dit is met gemeenskap, kan ons net skaars mekaar verlaat. En ons het altyd gedink aan die ou lied wat ons jare gelede by die kerk gesing het, toe ek pastoor was by die Baptiste Tabernakeltjie in my stad Jeffersonville, Indiana. Ons het altyd hierdie ou lied gesing. Salig is die band wat ons harte in Christelike liefde verbind. Die gemeenskap van sielsgenote is soos die van bo. Wanneer ons van mekaar skei, dit gee ons innerlike pyn, maar ons sal steeds verenig wees van hart en hoop om weer te ontmoet. Baie van julle het daardie ou lied gehoor. Dis 'n beroemde ou lied van die kerk wat deur die jare gekoester het. En soos hulle totsiens gewaai het vir diegene wat op die oewer was, en soos die skytjie op die stilwater sy pad uitgedryf het op die see, het die donkerte begin insluit oorkant van die ander kant van Gadara af, en hulle was die skaduwee wat in die water geval het. Die skytjie was amper uit die oog van die disippels uit. Of die mense op die oewer soos die disippels uitgegaan het in die meer. Ek glo dit moes nog al 'n tydjie gewees het, miskien sê 10 minute voor enige iemand ooit enige woord gespreek het, soos die skytjie verder gedryf het en elke apostel met 'n roeispaan net betyds omgedraai het. En daar leer ons ook 'n les op hierdie skytjie wat oor die lewe se gevaarlike see seil, waarop ons is. As ons net sal saamwerk, sal die skytjie baie makliker beweeg. As die Baptist en Presbyteriaan en Pinkster, gemeentes van God en kerk van God en almal net sal saamwerk, sal die skytjie beslis glad beweeg. En soos hulle die skytjie beweeg het na die ander oewer, hulle bestemming, moes dit die jong Johannes gewees het. Hy was die jongste onder die klomp, wat die krullerige hare uit sy gesig weggevee en net vir 'n oomblik gewag het terwyl hy op sy roeispane gerus het. Die broers het gewag en gewonder wat hy gaan sê het. Toe moes hy gedraai het met iets soos hierdie en gesê het: Broers, ek is meer as ooit oortuig vanaand dat ons nie een of ander godsdienstige fanatikus volg nie. Ek is meer verseker as wat ek ooit in my hele lewe was dat ons die ware seun van God volg. Ek was meer oortuig vandag as ooit. As 'n klein seentjie het ek altyd daarvan gehou om my moeder te hoor lees van die groot Jehova, wat God van krag was, wie wonderwerke kon doen en dinge in bestaan spreek en skep deur sy eie woord. En my ma het altyd vir my gesê: seun, alles is deur God gemaak en hy het dit net tot stand gebring. En toe het ek altyd daarvan gehou om daardie storie te hoor toe ons ou mense uit Egipte gekom het, 40 jaar in die woestyn, hoe Jehova hulle gelei het. En toe hulle honger geword het, het Jehova net brood uit die hemel laat reën. En as 'n klein seentjie het ek altyd gedink,
hoe ek wil hê Jehovah moet nou 'n bietjie van daardie engelekos laat reën. Want dit het gesê, dit was wafels met heuning, en ek sou daarvan hou om dit te kry. En julle weet vandag, toe ek om daardie 5 visse neem het, of 5 brode en 2 visse, en 5000 mense voed, het ek geweet dit moes Jehovah wees. Ek weet niemand anders kan dit doen nie. En broers, ek het tot na in daardie rots gekruip, toe ek in daardie seentjie gesien het wat ons gevolge daaronder vanmôre stokkies gedraai het by die skool, hy en sy sustertjie. En hy het hierdie middagete onder sy arm gehad, en toe ek Petrus daar sien, vra het oor daardie middagete, toe almal honger was en dit in die hande van ons Here oorhandig is. Het ek gedink aan hoe dit net genoeg kos daarin was om daardie een seentjie sy middagete te voorsien. Maar toe dit in die hande van Jesus was, kon dit 5000 voet en verskeie mandjies vol stukke optel. Hoe God kan vermenigvuldig wat ons in sy hande sit. In ons hande is dit nie veel nie, in sy hande vermenigvuldig hy dit met die duisende. As ons hom net die bietjie kan laat kry wat ons het. Ons tyd, ons aandag, ons geloof mag nie te veel wees nie. Soos ons suster wat hier sit en wat 'n kruk vashou, en ander wat in die rolstoel sit, en 'n dierbare man wat daar na my sit en kyk met 'n kruk en 'n rolstoel. Mag nie wees nie, bietjie geloof wat jy het, mag dalk nie veel wees nie, maar as dit net eenmaal in die hande van Christus kon beland, wat hy daarmee kon doen, die rolstoele sou teen die muur opgestoot word, môre in die straat afgaan en God prys, God dank. Baie wat hier sit sterwend aan hartprobleme, kanker, wat dit ook al mag wees, binne 'n paar dae van nou af mag jy terug gaan na jou dokter, en hy sou sê, wat het hier gebeur? Wat is dit, die bietjie wat jy gehad het, dit het jy aan Christus oorhandig, en hy het dit begin vermeerder. Die kanker het begin weggaan, die hart begin terugkeer na sy regte plek, en weer regklop. Laat hom dit net in sy hand kry. Hy het gesê, toe ek hom daardie 5 broodjies en 2 visse sien neem, en hulle breek, het ek op die rots geklim en soontoe gekyk om te sien hoe hy dit gedoen het. En ek sou daardie stuk vis in sy hand sien. Hy sou dit afbreek en dit hier oor kan neersit, en toe hy weer sy hand uitgesteek het, sou daar nog 'n vis daar wees. Nie net 'n vis in die water nie, maar 'n vis alreeds uitgegroei en gaar en gereed om te gaan, gereed om te eet. En toe ek hom daardie broodjie en 2 sien breek het, dit hier neergesit het, maar toe hy weer teruggeryk het, was daar nog 'n brood gereed om weer afgebreek te word. O, hy brood kon laat groei. Ek wil vra as daar 'n wetenskaplike hier sou wees, watter soort atoom het hy losgelaat op daardie tyd om die gewone koring te maak? Natuurlik. Dit was dieselfde een wat hy losgelaat het toe hy water in wyn verander het. Hy is God, hy doen wat hy wil, en hy is gewillig om alles te doen en ons uitermate oorvloediglik meer te gee as wat ons selfs kan dink. As ons net sal laat loslaat in die geloof in hom. Dis waar dit lê, is om geloof in hom te hê, om te glo dat hy kan. Want alles is moontlik vir hulle wat glo. Maak nie saak wat dit is nie, dis moontlik. En nie net moontlik nie, waarskynlik en sal gebeur, as julle dit net sal glo. Nou in jong Johannes, soos hy daar afgekyk en gesê het, ek het toe gesien dat hy iets gedoen het. Hy iets gedoen het op dieselfde manier wat Jehovah dit gedoen het. Ek het hom hoor sê, broers, dat as ek nie die werke van my Vader doen nie, moet my dan nie glo nie. Maar as ek die werke van my Vader doen en julle kan my nie glo nie, glo dan die werke. Hoe volmaakt is dit? Hoe dit van toepassing is op enige eeuw? Solank Jesus lewendig is vanaand, is hy net so op God vanaand as wat hy toe was, net dieselfde, sien? Gesê, as ek nie die werke van my Vader doen nie, moes jong Johannes gesê het, ek het in die Bybel gelees waar Jehovah brood kon laat kom uit die hemel. Brood kon skep in die hemel en dit na die aarde toe stuur, en broers, daardie brood moes uit die hemel kom, want ek het hom dit sien afbreek en dit uitdeel. En ek is oortuig met alles wat in my hart is, dat hy die seun van die lewende God is. Ja, hoe hy dit moes gesê het, soos die trane teen sy jong wange afgerol het. Hy het dit nooit vergeet nie.
Hy het dit nooit vergeet toe hy 'n ou man was. Hy na die platform toe gedra moes word, net 'n kort preek wat hulle gesê het van omtrent 4 uur. Dat hy hom steeds gedwing het, daardie liefde wat hy alwaaroor hy kon praat was, kindertjies hê mekaar lief. Dit net herhaal, kindertjies, julle moet mekaar lief hê, want hy wat lief het is van God. Want God is liefde, dat het ware liefde verg om te skep. Liefde, laat jy jou vrou weet dat jy haar lief het. Sy het jou lief, dit sal, wanneer jy 'n jong paartjie is en jy guns vind by mekaar. Laat dit julle self saamvoeg vir 'n leeftydse reis liefde. En dis filio liefde, dis menslike liefde. Wat sal agapeo liefde doen wanneer hy regtig in 'n plek kan kom? Dat jy vir God kan wys dat jy hom liefhet en jy vertroue in hom het. Hoe jy jouself met hom sal verenig, nie net vir 'n lewensreis nie, maar vir ewigheid. Hoe jy gewillig is om sy woord te neem, net volgens wat hy sê en sê, dis reg Here, ek bevraagteken dit nie, reg het aanbeweeg. Dis wat ware liefde kos. En jong Johannes, soos hy daar gesit het met sy hande op die roeispaan, en miskien het iemand toe die roeispaan opgelig, en hulle het weer begin. Dit het nou donker geword. Toe dit, nadat jong Johannes sê gehad het, moes dit die apostel gewees het, Petrus, die groot visserman, wat in die boot gesit het aan die agterkant, waar hy net die boeg uitgestoot, en agterin gespring het en langs sy broer Andreas gaan sit het. Hy moes gestop het om sê, julle weet, ons moet net almal 'n klein getuienisie hê en nou en dan, wanneer ons by mekaar kom. Ek hou nog daarvan. En julle, 'n goeie getuienisdiens. So dit moes apostel Petrus gewees het, wat homself nie langer kon inhou nie. En hy het gesê, wel broers, ek wil ook getuig. Toe Andreas my broer hier opgegaan het om hierdie sogenaamde Galileese profete besoek, wat rondgegaan het, ek het my priester gesê by die tempel, daar was niks daaraan nie, want God het nie meer profete nie. En ek het allerlei soorte gerugte van genesings gehoor en so voort, maar ek kon dit nie glo nie. Daar eendag toe ons nette uitgewas het hierdie kerel afgekom na die oewer om te preek. En toe het ek vir my 'n stomp gekry en weer opgegaan na die kant van die oewer en gaan sit. Maar toe hy begin praat het, was daar iets aan hom wat anders was as enige priester of prediker wat ek ooit gehoor het. En broer, wanneer jy eenmaal stil genoeg sit en luister totdat jy daardie stil klein stemmetjie van Christus kan hoor, is dit anders as enige boodskap wat jy ooit in jou lewe gehoor het. Dit bring 'n vrede, dit bring 'n bevrediging. Dit doen iets aan jou wat jou binneste wese roer. Jy is nooit dieselfde nie. Die mense kan nie God ontmoet en met God praat en ooit weer dieselfde bly nie. Nou, hy het gesê, maar toe, ek het dit alles in my hart gehad, gesê na ek my goddelike ou vader geken het, wat 'n fariseer was. Dus julle broers almal weet dat hy 'n fariseer was, en toe hy oud geword het, onthou ek hoe hy altyd gesit het na 'n dag se visvang op hierdie meer. Hy sou gaan sit rondom die draai waar ons altyd die nette ingetrek het. Eendag het hy my opgetel in sy arms en hy het vir my gesê, Simon my seentjie, papa gaan jou een van die dae moet verlaat. Alles my boot en gereedskap en alles oorgee aan jou. Soos ek kyk na my eie seentjie Joseph en dieselfde ding dink, eendag moet ek die Bybel aan hom oorgee en alles wat ek het. Het gesê, soos my vader die grys hare van sy voorkop sou wegvee en sy wit baard, het hy gesê, Simon gaan sit, ek wil jou leer, my seun. Reg deur die jare wat ons gewag het ons mense gewag vir daardie komende Messias. En ons het nou baie beskrywings gemaak en van hoe hy sal lyk wanneer hy kom, wat afry uit die hemel nou in 'n strijdbaan getrek deur engel of perde of iets. Ons het baie beskrywing. Maar Simon, dit gaan nie die komende Messias wees nie. Wanneer die Messias kom, gaan hy op 'n ander manier kom as wat enige van ons rabbies dink. Nou Simon, ek wil hê jy moet die skrifte lees, want die skrifte vertel altyd die waarheid. Nou hier is een ding wat jy kan onthou, wanneer hy kom, gaan hy verwerp word. Hy gaan 'n verwerpte man wees, want die ware boodskap van God word altyd verwerp,
was altyd en sal altyd wees. Dit gaan verwerp word deur die mense in die meerderheid. Hulle sal dit verwerp. Nou hier is waar jy gaan vind. Daar mag baie valse messiasse opstaan voor jou tyd, Simon. Ek het altyd gedink dat ek sou lewe om hom te sien. Maar ek word oud en sal dit miskien nie sien nie. Maar Simon, laat dit jou nooit verlaat nie. Wanneer die Messias kom, sal hy profeet wees. Hy sal 'n God-profeet wees. Want Simon, Moses, die een wat ons nou sy instruksies volg, het gesê in sy woord, dat hy 'n profeet was. Hy het gesê, die Here, hulle God, sal 'n profeet oprig, soos wat ek is. En nou onthou jy, wanneer die Messias kom, sal hy 'n profeet wees soos Moses. Maar hy sal meer as 'n profeet wees, hy sal 'n God-profeet wees. Dit sal God in 'n profeet wees wat homself manifesteer. En wanneer jy daardie groot teken sien, nou mense staan op en sê hulle is dit, dat of die ander, moet jy dit nie glo nie, Simon. Maar wanneer jy God die teken van 'n profeet sien doen, want dit gaan die messiaanse teken wees, sal die teken van 'n profeet wees, want Moses het gesê, die Here julle God sal 'n profeet oprig soos wat ek is, wetgewer, priester, koning, profeet. En dit sal gebeur dat wie ook al nie na hierdie profeet luister nie, afgesny sal word van die onder die mense. Jesaja het gesê, hy sou verwerp word, 'n man vir smarte, bekend met droefheid, ons sou as ware ons gesigte verberg. Nou moenie die moderne trant van hom glo nie, Simon, maar kyk jy na daardie teken van die Messias, hy sal 'n profeet wees. En broers, toe ek daardie dag op die stomp gesit het, hy het vir die miskien vir die apostels gesê, soos ons die drametjie gee. Ek het daar gesit en kyk en luister na hierdie man, hy was 'n vurige spreker. Hy het nie gepraat soos een van die priesters in die Bybel uit die boekrolle nie, hy het met gesag gepraat. En toe hy gepraat het, het hy skynbaar volmaakte vertroue gehad en wat hy gesê het, reg was. Daarom het ek soort van hom begin hou. Toe ewe skielik het hy omgedraai en na my gekyk waar ek op daardie stomp sit en gesê, jou naam is Simon en jy is die seun van Jona. Dit het vir my bewys dat hy die een was wat God sou stuur. Hy was daardie God-profeet. Want hy het net vir my geken, my naam Simon was nie, maar hy het daardie goddelike ou Vader van my geken. Hy het gesê, jy is Simon en jy is die seun van Jona, my pa. Daarom het ek geweet dat my pa deur die Bybel geleer het. En nou was die Bybel 'n lewende feit dat hy my hierop die naam geroep het, wat my nog nooit in sy lewe gesien het. Nooit van my gehoor nie, niks van my afgeweet nie, en hier noem my Simon. Nie net dit nie, maar hy het gepraat van my ou Vader wat al weg was vir 50 jaar, gesê, jy is die seun van Jona. Toe hy dit gesê het, het ek voor sy voete neergeval, want ek het geweet, dit was die Messias. Amen. Messias gister. Wat sou die Messias vandag wees, as hy dieselfde is gister, vandag en tot in ewigheid? Wel, dit moes omtrent daardie tyd gewees het. Filippus se tyd, om op te staan vir 'n getuienis in die skei, omdat dit toe amper donker was, omtrent skemer. Filippus het opgestaan en hy het gesê, broer Nathanael, jy is my getuie hiervan, ek het daar gestaan, en ons Here sien sê vir Simon hier, dat sy naam Simon was, en hy was die seun van Jona. En dit het my ook gehelp, en ek het 'n broer gehad wat behoort het aan 'n groot denominasie, naamlik die Sadduseërs. So ek het hom gaan sien, en dis omtrent 15 myl om die berg. Ek het een oggend soontoe gegaan, vroeg ek het opgestaan, my ontbyt gehad en oor die berg gegaan so vinnig as wat ek kon. En soontoe gegaan, en omtrent laat in die aand het ek gekom. Of die middag wat ek by die plek gekom het waar ek geweet het dat hierdie man gewoon het, en ek het aan die deur geklop en sy vrou het gesê, hy is net buite in sy boot. En hy is daar buite tussen die bome iewers. Filippus, jy sal hom daar buite kry. So ek het uitgegaan tussen sy bome, en toe ek daar buite gekom het, het ek 'n geraas gehoor. Ek het onder die vyeboom gaan kyk, en daar was hy op sy knie.
besig om te bid. Toe mag hy gesê het, onthou jy dit, broer Nathaniel? Amen, ek onthou dit. En ek het gewag totdat hy klaar gebid het, en ek het vir hom gesê, kom kyk wie ons gevind het. Jesus van Nasaret, die seun van Josef. Toe het hy gesê, wag nou 'n bietjie. Wat is dit wat jy sê? Nou kyk Nathaniel, ek ken jou, jy was 'n goeie man en jy is streng gebaseer op die skrif. Moet jy nou nie aan die diep kant afgaan nie. Nou, wat het jy gedoen? Sê jy vir my dat hierdie Galileese profeet waarvan hulle praat, die Messias is? Luister Nathaniel, ek het hom gesien en hom die teken van die Messias hoor doen. Ons weet die Messias moet 'n Godprofeet wees, en ek het hom sien staan. Onthou jy daardie visserman by wie jy die vis gekoop het onder by die meer die dag met die naam van Simon? Ja, ek onthou dit. Hy was so ongeletterd, hy kon nie eens 'n kwitansie vir die vis uitskryf. Ek onthou dit. Sodra hy in die teenwoordigheid van hierdie Jesus van Nasaret ingekom het, het hy gesê, jou naam is Simon, en jy's die seun van Jona. Hy het gesê, nou Filippus of Nathaniel, ek wens hy kon die skrif ondersoek, is dit nie die teken van die Messias nie? En hy het gesê, o, sekerlik sal die Messias 'n profeet wees, ons weet dit, ons is opgelei daarin, maar waar sou ons so 'n man kry? Is daar, waar kom hy vandaan? Hy kom van Nasaret. Nasaret, kan daar enigiets goed uit Nasaret kom? Ek glo dat hy hom een van die beste antwoorde gegee het, wat enige mense ander kon gee. Hy het gesê, kom kyk. Dis die beste ding om te doen. Nou moenie by die huis bly en sê, wel die Joneses het so en so gesê nie. Moet dit nie doen nie. Kom, bring jou Bybel en ondersoek die skrifte en kyk of dit reg is of nie. Kom sien vir jouself. Moenie net vir 'n uur kom nie. Kom om te bly totdat jy heeltemal oortuig is dat dit reg is. Dis die manier. Gaan dit na deur die skrif in die wete dat of dit waar is of dit nie is nie. Wanneer jy oortuig is deur die skriftuurlike lering van die Bybel of dit reg is of nie, nou dis waarna hy verwys het. Kom kyk vir jouself of dit waarlik die Messias is of nie. Wel, het hy gesê, ek sal kom kyk. En so sê ons in die pad afgegaan het ek vir hom die verskillende dinge vertel wat gebeur het. En so toe hy in die teenwoordigheid van die Messias van Jesus ingeloop het, hy miskien het hy gestaan soos julle. Miskien het hy gesit, miskien was hy hoe en watter posisie hy ook al was. Toe hierdie man in sy teenwoordigheid ingeloop het as 'n godsdienstige man, goeie man, het hy gesê, aanskou 'n Israeliet in wie daar geen bedrog is nie. Nou, dit het hom verstom. Hy het toe nie geweet wat om te sê nie. Hy het gewonder hoe hy ooit geweet het wie hy was. Hy het gesê, Rabbi, wat die woord Rabbi beteken 'n leraar, Hebreëse leraar. Rabbi, wanneer het u my ooit geken? Nou sê u my hier dat ek Israeliet is. Nou dit was nie omdat hy aangetrek was soos 'n Israeliet nie, want al die oosterse mense, hy kon 'n Arabier gewees het of hy kon 'n Griek gewees het. Hulle was almal geklee met die klere en tulband, net soos hulle in die ooste maak. Hy kon aan baie verskillende vorms mense behoort het toe in die oostelike land. Maar dit was nie sy klere, dit was nie sy kleur nie, hulle is almal donkerbruin. En so het hy gesê, jy is 'n Israeliet, en wie daar geen bedrog is nie, 'n direkte, duidelike getuienis van die Messias. Sien, jy is 'n Israeliet, en wie daar geen bedrog is nie. Hy het gesê, Rabbi, ander woorde, leraar, eerwaarde, so ons vandag sê, hoe het u my ooit geken? Hy het gesê, voordat Filippus jou geroep het, toe jy onder die boom was, het ek jou gesien. Watter oë, 15 maal ander kant die berge die vorige dag toe onder die boom was, het ek jou gesien. En gesê, ek het voor hom neergeval en gesê, Rabbi, u is die seun van God, u is die koning van Israel. Hy het dit geweet omdat hy die messiaanse teken op hom gesien het. Toe moes dit gewees het, nadat hy klaar was, dit goeie hoe Andreas was, wat langs die apostel Petrus gesit het, wat volgende sou getuig. Dit moes hy gewees het wat gesê het, wel broers,
Laat ek namens almal praat. Was ons nie almal behoorlik oortuig toe hy afgegaan het in Jericho van Jerusalem af nie? En dis 'n reguit pad reg af van die berg na Jericho. Maar daardie oggend het hy gesê, ek het nodig om deur Samaria te gaan. Dis bo op die berg. Waarom sou hy moes gaan na Jericho toe gaan? Samaria langskom. Onthou julle hoe vreemd ons almal daardie dag gevoel het, maar ons elkeen was bang om enigiets vir hom te sê, want ons het geweet dat God in hom was en God het hom gelei en ons het nie. Ons wou net niks daaroor sê nie, want dit was God wat gelei het. Hy het gesê ons het saam met hom opgegaan om Samaria, en julle nou hoe daardie ou klippe en hy so moeg geword het op pad soontoe. En hy het gaan sit by die put en ons ingestuur om 'n bietjie kos te kry. Onder in die stad en hy het by die publieke put gaan sit. Daar was niks daar om eers vir hom meer water te skep nie. Ons wou hom afkoel deur vir hom water te gee en sy voete te was. Maar hy het gesê, broers, gaan onder toe kry 'n paar lewensmiddels en ek sal hier wag. 'n Klein panoramatjie soos dat waar die put geplaas is, dis die publieke put vir die stad. En terwyl ons weg was, wou hulle nie vir ons enige kos verkoop nie. So ons het teruggekom na die put toe. En julle nou, ons het iets hoor aangaan toe ons teruggekom. En ons het afgebuk in die wilde alsbos daar om te luister, te sien wat gesê word. En daar was 'n mooi vrou wat ons gedink het 'n baie goddelike vrou sou wees. Sy was mooi in haar gesig en sy was nogal jonk en sy het met hom gepraat. En ons het hom vir haar hoor sê, vrou, bring vir my water om te drink. En sy het gesê, meneer, dis nie gebruiklik vir julle Jode om vir Samaritane so iets te vra nie. Ek is 'n vrou van Samaria, daarom het ons niks met mekaar te doen nie. 'n Groot segregasie. Ons het niks met mekaar te doen nie. En luister wat hy gesê het, as jy geweet het met wie jy praat, sou jy vir my water gevra om te drink. En ek sou vir jou water bring wat jy nie hiernatoe kom om te skep nie. Sy het gesê, die put is diep, jy het niks om mee te skep nie. En soos hulle voortgegaan het met hulle gesprek oor aanbidding in die berg en sovoorts, toe het ons Here hoor sê, gaan haal jou man en kom hiernatoe. En sy het omgedraai en gesê, ek het nie 'n man nie. Toe het ons gedink, wat is dit? Het ons meester 'n fout gemaak toe hierdie vrou gesê het dat sy nie 'n man het nie? Soveel keer as wat ons hom daardie messiaanse tekens sien doen het, dan staan hy hier met 'n nuwe soort mense, die Samaritane, en tog hier met die heel eerste ding is hy verkeerd. Sy het gesê, ek het nie 'n man nie. En toe het hy gesê, waarlik, jy het die waarheid gepraat, want jy het 5 mans gehad, en die een waarmee jy nou saamlewe, is nie jou man nie. Hy maak geen foute nie. Toe het sy vir hom gesê, meneer, ek sien dat u 'n profeet is. Wat daardie vrou geweet het, wanneer net 'n paar dae tevore, toe hy dieselfde ding gedoen het, die kerkmense hom 'n duiwel genoem het, 'n spiritualis, 'n Beelzebub gesê het, hy het die mense se gedagtes gelees. 'n verstandstelepathy of iets van daardie aard gesê, hy is Beelzebub wat dit doen. Jesus het gesê, julle dit teen my sê, sal ek julle vergewe, maar andersins eendag gaan die Heilige Gees kom om van my te getuig. En wanneer hy kom en dieselfde ding doen, een woord daarteen te sê, sal nooit vergewe word in hierdie wêreld of die wêreld wat sal kom nie. Dis hoe ernstig dit sou wees. En sy het gesê, meneer, ek sien dat u 'n profeet is. Nou luister na hierdie vrou. Ons weet, ons Samaritane, ons weet dat die Messias kom. En wanneer die Messias kom, sal hy hierdie dinge doen. Hy sal vir ons hierdie dinge vertel, wat die teken van die Messias sal wees wanneer hy kom. So u moet sy profeet wees. Met ander woorde, het sy dieselfde ding gesê wat die res van hulle gesê het. Wanneer die Messias kom, sal Messias 'n profeet wees. 'n Godprofeet. Hy sal meer as 'n profeet wees, maar hy sal die messiaanse teken as 'n profeet vertoon. Hulle het geen profete gehad vir iets oor die 400 jaar, na Maleagi, een van die kleiner profete nie. Hy sê, maar wanneer 'n Messias kom, sal hy 'n profeet wees soos wat Moses was, 'n groot profeet, wat dinge vooruit sal weet, en dinge sal vertel, en vir ons sal sê wat ons is, wat ons gedoen het. Hy sal daardie soort man wees. Ek weet wanneer Messias kom, sal hy ons hierdie dinge vertel. Maar wie is u?
Jesus het gesê, ek is hy wat met jou praat. Nou partymal het ek gehoor, 'n ongelowige het nie lank gelede nie gesê, nie een plek in die skrif het Jesus ooit gesê dat hy die Christus was nie. Wat daarvan? En aan ander ook. Hy het gesê, ek is hy wat met jou praat. En hierop het sy haar laat val, neergesit of haar wateremmer laat val en in die stad ingehardloop en gesê, kom sien 'n man wat vir my gesê het wat ek gedoen het. Is dit nie die einste Messias nie? En die Bybel het gesê dat daardie stad geglo dat hy die Messias was as gevolg van die getuienis van die vrou. Nou, as dit die teken van die Messias was gister en hy is dieselfde gister, vandag tot in ewigheid, sou dit die teken van die Messias vandag wees. Is dit reg? As hy dieselfde is. Nou laat ons net stop vir 'n oomblik. Nou, daar is 3 klasse mense op die aarde as die Bybel reg is. En God vergewe my vir daardie ontheiligende woord van as. Die Bybel is reg. Ons kom almal van of Ham, Sem of Jafet se kinders. Dit was die 3 seuns van Noag na die sondvloed toe die wêreld vernietig is. Kom ons van daardie 3 mense af. Nou, dit was die Jood, heiden en Samaritaan. Het julle opgelet? Petrus is in Matteus, ek dink die 16de hoofstuk, die sleutels tot die koninkryk van die hemel gegee. En op die dag van Pinkster het hy dit oopgemaak vir die Jood. Filippus het afgegaan en vir hierdie Samaritaan gepreek en tog het die Heilige Gees op nie een van hulle geval nie. Tog het hy die Heilige Gees gehad. Hulle het laat weet vir Johannes en Petrus wat kom, hande op hulle gelê en hulle die Heilige Gees ontvang. Reg, sien, self die man vol van die Heilige Gees, tog het Petrus die sleutels gehad. En dit was 'n ander nasionaliteit van mense, die Samaritane. En toe by die huis van Cornelius het 'n visioen gesien en die engel het vir hom gesê om af te gaan na Simon die lawyer, navraag te doen na ene Simon. En hy het gekom en vir hom die dinge van die Here vertel en terwyl Petrus nog hierdie woorde gespreek het die Heilige Gees op hulle geval. Maar julle let op, van toe af het Paulus enige van die res van hulle hande op hulle gelê en so voort. Hulle het die Heilige Gees gekry, maar daar was weer daardie 3 klasse mense, Ham, Sem en Jafet se mense, Jode, heiden, Samaritane. Nou let op, toe Jesus gekom het, het hy daardie teken gedoen, as die Messiaanse teken voor die Jode. Nou die heiden, ons, die Anglo-Sakse, ons het nie gesoek na enige Messias nie. Hy kom net na hulle toe wat na hom soek. Hy sal net genees vanuit hulle wat glo hulle gaan genees word. Hy sal net hulle red wat genoeg geloof het om gered te word. Hy sal net hulle vul met die Gees wat na die Heilige Gees soek. Wanneer hy weer na die aarde toe kom, sal hy kom vir hulle wat wag vir hom om te kom. En uitsien na hom om te kom. En voorberei is vir hom om te kom. Hy sal na sy kerk toe kom. Nou ons Anglo-Sakse heidene, ons het nie daarna gesoek dat hy sou kom nie. Maar daar was 2 klasse wat gesoek het na hom om te kom, en dit was die Jode en die Samaritane. En soek julle maar deur die skrifte en julle sal nooit een plek vind waar Jesus ooit daardie Messiaanse teken vir die heidene gedoen het nie een keer nie, omdat die heidene nie na hom gesoek het nie. Maar hy het gesê in die laaste dae, wanneer die Heilige Gees kom, sou dit doen. Die heidene is nie geleer van die godsdienst van die howe nie. Hulle het nie gesoek na so iets nie. Hulle is nie Bybel leer geleer nie. Ons was heidene wat afgode aanbid het. Romeine en Grieke en sopoorts wat gode en godinne gehad het, 'n knippel op ons rug gedraai het en sopoorts heidene. Maar die Jode en Samaritane het gesoek na Messias. En toe die Messias gekom het, het hy vir hulle die God-profeet teken gewys, omdat hy die Messias was. Nou hy het gesê, in die koms van die laaste dae, nou luister goed, hy het gesê, soos dit was in die dae van Sodom, so sal dit wees in die koms van die Seun van die Mens. Nou net voor dit het hy gesê, soos dit was in die dae van Noag. Nou let op, Noag se tyd het dit gereën. Hy het gesê, hulle het geëet, gedrink, getrou en is in die huwelik uitgegee. Dit was die onsedelikheid, want in Sodom het hulle verder as dit gegaan. Sien, hy het gesê in die dae van Noag voor die vloed het hulle geëet, gedrink, getrou en is in die huwelik uitgegee, maar toe hy by die dae van Sodom gekom het, het hy nie een ding daarvan genoem nie, sien. O, God is vol wysheid. Jesus het die Vader gedank dat hy dit verberg het vir die oë van die wys en verstandiges. Jy kan dit nie vind deur te grawe nie.
God is 'n openbaring. Dit was 'n openbaring aan die begin. Wie het vir Abel gesê dat hy 'n lam moes offer in plaas van Kain met die vrugte? Toe Jesus sou sy disippels gevra het, wie sê die mense, wie is ek, die seun van die mens? En een het gesê, u is die Moses. En een wat sê, u is Elia of die profete. Hy het gesê, maar wie sê julle? Petrus het gesê, u is die Christus, die seun van die lewende God. Hy sê, salig is jy, Simon, die seun van Jona, want vlees en bloed het dit nie aan jou geopenbaar nie. Maar my Vader wat in die hemel is, het dit aan jou geopenbaar. En op hierdie rots sal ek 'n kerk bou, en die poorte van die hel kan dit nie oorweldig nie. Dis 'n geestelike openbaring wie Jesus Christus is op hierdie rots. God wat openbaar nie deur 'n woord te leer nie deur een of ander geloofbelydenis nie, maar deur 'n geestelike openbaring. Dat Jesus die Christus is, die seun van God wat aan jou geopenbaar is deur die Heilige Gees. Die Bybel het gesê niemand kan Jesus die Christus noem nie net deur die Heilige Gees. Dis hoe noodsaaklik dit is in hierdie dag, maar ons sien die wêreld plesiermal, soos dit was in die dae van Noag. Kyk na Rino, die ware hier agter wat trou in die huwelik uitgegee word. Kyk nou soos die dae van Noag, die dae van Sodom. Kyk na die verdraaiing, briewe, duisende van hulle kom van meestal van Kalifornië af hier. Waar verdraaidheid aangaan, oogkoeste aan die toeneem, omtrent 30% elke jaar toeneem van verdraaidheid, want daardie mense is so laag en so pyl. O, dis verskriklik. Dis nie eens reg om daaroor te praat, kwaliek van die platform af hoe laag die nasies daal, en veral hierdie Amerika, ons land, ons tuiste nie. O, dit 'n regte, egte herlewingsskudding nodig, of dit gaan 'n atoomskudding kry. Soos dis verby herlewing, so ons sal net soek na die atoom, maar die kerk sal gaan voor daardie tyd kom. En as dit so naby is aan die atoomskudding wat kom, dat dit ons plekke kry om na toe te hardloop, om te val en sulke dinge, wat van die koms van die Here, wanneer dit sal plaasvind voor die wêreld vernietig word. Ons weet dit. Let op, Noag was in die ark voor daar enige water geval het. Lot moes uit Sodom uitkom voor daar enige vuur geval het. Die kerk sal uit die wêreld uitkom voor 'n atoombom dit opblaas. Dat sal moet. Nou let op, laat ons nou kyk wat Sodom gedoen het. Dan kom ons reguit terug. Jy sê, broer Branham, jy het ver van jou teks afgedwaal. Wel, soos David een keer gesê, David Du Plessis gesê het, ek kan nie die hele tyd op die hoofweg preek nie, want baie van die mense vir wie ek preek woon nie op die hoofweg nie. Ek moet in die laan af van 'n paar oplaai weer terugkom. So ek dwaal van my teks af, maar ek woon nou 'n paar onder in die laan ook, ja. Nou let op oor hierdie in Sodom, soos dit was in die dae van Sodom. Kom ons stop net vir 'n paar minute hier nou met Filippus se getuienis. En laat ons net 'n oomblik na Sodom toe gaan. Let op Sodom, daar is altyd 3 klasse mense in die wêreld. Dis gelowiges, skyngelowiges en ongelowiges. Dis die 3 klasse wat hulle altyd voortbring. En nou, in Sodom was daar die Sodomiet. Julle weet wat die sonde daarvan was. Dit was verskriklik. Net soos dit vandag in die wêreld is. Goed. Nou, en toe Abraham, Lot was onder in Sodom, 'n louwarm Christen en 'n nominale Christen. Want dit het gesê, die sondes van Sodom het sy regverdige siel ontstel. Maar hy het min daaraan gedoen, hulle in sy kerk laat inkom, aangetrek op enige manier wat hulle wil, maak soos hulle wil, rook, drink, dobbel en enigiets doen. Solank hulle gelowiges in naam was, julle sien, was dit in orde net 'n louwarm Christen, louwarm kerklid maak. Dan let ons op dat buitekant bo in die woestyn afgesonder uitgeroep was Abraham, die uitverkore kerk, uitverkies deur voorkennis. God het hom uitgeroep. Die engste woord kerk beteken uitgeroep en afgesonder. Israel was die volk van God totdat hulle uit Egipte uitgeroep en afgesonder is van die Egiptenare. Toe was hulle die kerk van God. Die woord kerk beteken uitgeroep. Hier was hulle Abraham wat daarbo gesit het, dinge wat swaar gaan met hom. Ek sal me voorstel, mevrou Lot het op en af geloop in haar klein ivoor palesie, daar onder in Gomorra, en sê, weet jy wat, daar's arme Sarah daarbo wat skaars 'n tweede stel klere het, daar's Abraham sy beeste wat doodgaan van die honger. Waarom kom hulle hier na toe en sluit aan by ons verenigings nie? Maar broer, hulle het 'n gemeenskap in hulle hart gehad, hulle het iets daar gehad wat gewag het vir die koms van die Here. Eendag toe die weer warmer was, as wat dit vandag is, droog soos dit was, het Abraham in die deur van sy tent gesit waar hulle 'n ou akkerboom gehad het. En ek het gedink aan daardie broer Bad, as jy hier binne is toe ek by jou plek gekom het vandag. En daar langs die tent gesit en die veegwagters was buite en die water was heeltemal opgedroog en hulle kon kwaliek iets vir hulle beeste kry. En voor jy kon kry het Abraham toevallig opgelet, hier kom 3 manne met klere vol stof, net gewone manne. Abraham het gedink, julle weet dat daar ietsie anders moet wees aan daardie kerels.
Hy het hulle ingeroep en hulle laat sit. Hy het gesê, gaan sit, laat ek 'n bietjie water gaan haal en julle voete was en julle verfris en ek sal 'n stukkie brood kry. Eet hulle die brood, gaan dan aan waar julle ook al gaan. Want Abraham het geglo dat daar iets gereed was om te gebeur. Julle weet daar's iets omtrent seuns van God wat gelei word deur die Gees van God. Julle weet daardie selfde klein tintelende gevoel in Abraham se hart dat daar iets gereed was om te gebeur. Is dieselfde ding wat hierdie dame hiernatoe gestuur het vanaand met hierdie rolstoel. Dieselfde een wat daardie man daar gestuur het. Dieselfde een wat elkeen van julle hiernatoe gestuur het. Daardie klein gevoel dat daar iewers is, sien jy kom net vir daardie doel want iemand sou sê, dis 'n klomp holy rollers daarbo wat nog sien. Hulle verstaan nie, maar die Heilige Gees het jou hiernatoe gelei. Seuns en dogters van God word gelei deur die Gees van God. Nou, soos hierdie 2-3 manne gekom het, hulle het gaan sit en Abraham het ingehardloop gesê, Sarah, sif 'n bietjie meel. Hoeveel het al ooit meel gesif? Oeste party van julle vroue, sekerlik baie van hierdie een met die grys hare. Ek het my ma om daardie ou sif sien vat soos daardie het 'n wig daarin gehad. Partymal sou die meel klontrig wees en sy sou hierdie wig moes neem en dit om en om vryf om die uit te kry en vir ons daardie mielkoekies te maak vir ontbyt en sou dit en sorghumolasse eet sekerlik. En het hierdie ou en sê het dit gesif soos daardie julle weet en hy het uitgehardloop in die trop en 'n vet kalfie gekry en dit doodgemaak en dit het voorberei en hy het die vleis op die vuur gaar gemaak en hy het uitgekom en hulle hierdie 3 manne daar gesit. Hy het hulle kos gegee. Nou kyk nou, ons is reguit terug by Nathanael. Net 'n oomblik en hulle getuienis. Nou toe hy uitgekom het vir hulle die vleis gegee terwyl hierdie manne daar sit en eet en Abraham wat waarskynlik met hulle gepraat het naderhand het hy opgelyk een van hulle het bly kyk na Sodom. 2 van hulle het opgestaan en na Sodom toe gegaan. En so nadat hulle afgegaan het na Sodom toe, onthou wat hulle boodskap was toe hulle daar onder gekom het. Bekering, kom uit. Dit was 'n moderne Billy Graham en Oral Roberts, of wat jy dit ook al wil noem. 2 groot magtige predikers wat daar afgegaan het in Sodom in bekering gepreek het. Hulle het nie soveel wonderwerke gedoen nie, net 'n paar oë verblind en die preek van die evangelie verblind die ongelowige. So hulle het nooit so 'n wonderwerk gedoen nie. Hulle het wonderwerke gedoen, maar nie wonderwerke soos destyds hier by die ander plek nie. Nou hulle het gepreek en vir hulle gesê bekeer op vergaan. Dit was die 2 wat afgegaan het in Sodom. Maar die een wat hier agter gebly het by Abraham, laat ons hom dophou vir 'n paar minute. Die kerk, die iets oor die 500 voor Christus, weergawe van die Pinkster. Wat daar onder die tent sit, die gelowige. Toe het hierdie man sy rug gedraai gehad na die tent. Die vrou was toe nie soos die vroue vandag is, meestal nie. Julle weet wat in al die man se besigheid en alles moet wees. Hulle het soort van agter in die huis gebly, so hulle sy was Sarah was, jy weet nooit. So hierdie man nadat hy klaar geëet het, het hy gesê, Abraham, kyk, het hom op die naam genoem. Abraham, waar is jou vrou? Hoe het hy geweet hy was getroud? Waar is jou vrou Sarah? Luister daarna. Haar naam was eintlik nie Sarah nie, Sarai. Eers toe Sarah genoem, omdat sy 'n prinses was. Hy het haar op haar prinsesnaam genoem. Abraham, dis jou naam. Waar is jou vrou? Want jy is 'n getroude man en haar naam is Sarah. Hoe het hy dit geweet? Hou die tekentop aan nou, hy het gesê net soos dit was by Sodom. Toe vuur die aarde gebrand het Sodom en Gomorra, so sal dit wees in die koms van die Seun van die Mens. Nou kyk, daar dieselfde teken gegee aan heidense wêreld. Sien waarby ons uitkom. Waar is jou vrou Sarah? Abraham het gesê sy is in die tent. En die Bybel het gesê die tent was agter die engel. Hoeveel het dit al ooit gelees, weet dit waar? Sekerlik. Die tent was agter hom. Sy is in die tent agter u. Gesê Abraham 25 jaar gelede, met ander woorde, het ek vir jou 'n seun beloof. Ek gaan jou besoek volgens die tyd van die lewe van Sarah, die 28 dae gesê. En ek gaan jou besoek volgens daardie tyd en jy gaan hierdie seun hê. En Sarah wat 90 jaar oud was en Abraham 100, sê het gegaan, by haarself gelag, geglimlag by haarself agter die engel binne in die tent. Die engel het gesê, waarom het Sarah gelag? Amen. Nou watter soort telepathy was dit? Abraham, jy is 'n getroude man, jy het 'n vrou, haar naam is Sarah. Ek het jou nog nooit van tevore gesien nie, nooit niks van jou geweet nie anders. Jy het my nog nooit tevore gesien nie, maar jy weet dat daar iets in die gang is. Nou, waar is jou vrou Sarah? Abraham het gesê, sy is in die tent agter u. Sy het gegaan, Hy het gesê, hoekom het sy gelag? In die tent agter hom. Dit was vir die uitverkore kerk. Sodom het dit nooit gesien nie. Sodom het niks daarvoor omgegee nie.
Maar Abraham het gewag in 'n warm tent, warmer as hierdie gebou vanmiddag, gewag vir iets om te gebeur, en hy het dit gevind. Jesus het gesê, soos dit daardie dag was, so sal dit wees by die koms van die Seun van die Mens. Die uitverkore kerk sal weer daardie selfde teken sien. Wat is ons? Sien die heidene wat wag vir 'n Messias. God is soewerein. As God het in die eeu al die intellektuele onderrig wat Israel gehad het in Samaria gehad het, net aan die einde van die lering, einde van hulle dag, het hy hulle die teken van Messias gewys om dit te bewys dat hy dieselfde is gister, vandag tot in ewigheid. Sal hy nie die heidense kerk laat inkom sonder om dieselfde ding vir hulle te doen nie. As dit was, het hy vir hulle iets gegee wat hy nie vir ons sou gee nie. Hy het vir een van sy kinders 'n stukkie tert gegee en vir die ander een stukkie tert, maar weier dit vir die ander. Daar, hy is nie so Vader nie, nee. Hy sal dit vir hulle gee as hulle gewillig is om dit te eet, dis reg. Dit hang van die kerk af, dit hang van hulle af. Nou soos Filippus daar gesit en sê het, ja, dit is reg. En toe ons gegaan het en Nathanael gekry en Nathanael so gesê het op Andreas, almal van hulle het getuig gesê, ja, soos dit was in die dae van Sodom, hoe dat ons geweet het daardie dinge wat hy gepreek het sou plaasvind. Hy het gesê, ja, my hart het gebrand in my, ek het op my gesig neergeval, en toe hy vir my gesê het waar ek was, en vir my gesê het wie my vader was, en toe ons almal daar gestaan na die vrou van Samaria gesien het, en hy vir haar gesê het dat sy 5 mans gehad het, en haar toe vertel, sy het gesê, sy het nie 'n man gehad nie, en hy het gesê, hy het 5 gehad, en die een saam met wie en hoe lewe is nie joune nie. En sy het uitgeroep, meneer, ek sien dat jy 'n profeet is. Ons weet wanneer die Messias kom, sal hy ons al hierdie dinge vertel, maar wie is u? Sien? Nou, heel nag lang bid en daardie byeenkomsies hou, op die hoek staan, tambourine slaan en die polisie julle van een hoek af wegjag, gaan julle onder na die hoek van die steegie en begin weer, sien? Ek probeer om die boodskap uit te kry, maar ons het nou by 'n punt gekom dat ons predikers intellektueel is en hulle is dokters van godsgeleerdheid en groot manne en dinge. Dis jammer dit het ooit gebeur, maar dit het in elk geval gebeur, sien. Ons is nie meer in die steegie nie, ons is net hier buite so die res van die kerk in die groot geboue. En een probeer die ander een oortref, meer in sy sonndagskool kry as die ander een, alles soos daardie. En weet julle wat, ek dink ons almal saam, ons het vertrek sonder die Here, sien. God is daarin geïnteresseerd dat ons siele red, nie geboue bou nie. Wat die geboue in orde is, maar hy wil siele gered hê. Jesus nooit sy disippels opdrag gegee om 'n kerk te bou nie. Hy het hulle nooit opdrag gegee om 'n hospitaal te maak nie. Al daardie dinge is in orde, maar hy het gesê verkondig die evangelie vir hulle wat geglo het sal hierdie tekens volg. Maar ons het afgegaan op intellektuele tekens, kleinkinders. Maar God het nie kleinkinders nie, julle weet. God het net seuns en dogters, nie kleinkinders nie. God, maar ons het Pinkster kleinkinders. Want papa en mamma het aan die Pinksterkerk behoort. Ons kom en ons kon saam met hulle het ons ingebring. Ons op die wiegerrol gesit en ons word lidmate van die Pinksterkerk. Dis kleinkinders, dit help niks. Ons het elke mens wat nog God toe kom moet gebore word in die gees van God. Dan is julle seuns en dogters van God met ondervinding. Iets daarin dat God lewe en julle weet is werklik. Dis die ware seun en dogter. As jy 'n Methodist is en 'n seun van God is, amen. Jy's 'n Methodist, 'n seun van God. As jy Pinkster en 'n seun van God is goed, maar moenie 'n klein seun Methodist of 'n klein seun Pinkster wees nie. Wees 'n seun of dogter deur die geboorte, die nuwe geboorte, die bonatuurlike, die Heilige Gees doop in jou hart. Dan is jy 'n seuns en dogter. Nou hulle vind Satan het so intoe gekyk en het gevind dat hulle afgegaan het op 'n uitbarsting soos daardie en hy het gesê, hierdie is my geleentheid. En hy het sy slijmerige kop opgelig oor die hemel en oor die meer begin waai, julle weet. 'n wind het gekom, giftige winde het die bodem van die see onstuimig begin maak en die bootjie begin rondslinger. En julle weet wanneer daardie koudheid inkom en ons begin dink aan intellektuele predikers. Wel, my pastoor het 'n DD, my pastoor het 'n baccalaureus RTM graad, ons pastoor het van so en so 'n kweekskool afgekom. Dit niks beteken nie glad nie. Ek sou liewer my kind moet by 'n man wees wat nie eens sy ABC's ken nie en Christus in sy hart gevind het as om by een te wees wat al die intellektuele geken het. Dis reg. Moses het al die intellektuele geken, maar God moes hom na die bos toe neem en dit alles uit hom uitneem en toe 'n bietjie geloof in hom plaas van die pier wat op die bos was. En dis wat ons vandag nodig het. Is nog 'n besoek aan die bos waar ons sal ondervinding kry. Vandag lewe ons in 'n dag wanneer ongelowiges dit alles probeer wegverduidelik. Jesus het dit geweet. Hy het gesê, ek sal julle nie troosteloos laat nie. Die Vader sal die Heilige Gees stuur in my naam. En binne 'n klein tydjie sal die wêreld my nie meer sien nie, tog sal julle my sien want ek, die Heilige Gees wat in hom praat, ek sal met julle wees, selfs in julle tot aan die einde van die wêreld.
wêreld. Nou God het geweet dat mense aan die einde van die wêreld sou opstaan, groot geleerdes en intellektuele en die hele Bybel wegverduidelik. En geen mens het 'n reg agter die preekstoel, geen mens het 'n reg om homself 'n Christen te noem, tot hy eenmaal daar agteraan die agterkar van die woestyn onder daardie heilige sand gekom het, maar hy God van aangesig tot aangesig ontmoet het. Hy 'n ondervinding gehad het. Jy mag al die gladde intellektuele dokters van God geleerde neem om al hierdie weg te verduidelik en al daardie weg te verduidelik. Maar wanneer dit kom by die trap op daardie heilige sand waar hy God van aangesig tot aangesig ontmoet het, is daar nie genoeg doktore van Gods geleerdheid of nie genoeg duiwels in die hel wat uit daardie ondervinding uit jou kan uitskit nie. Wanneer jy God iewers van aangesig tot aangesig ontmoet het en die krag van die verandering van 'n nuwe lewe in jou volkom het, geen duiwel in die hel kan dit ooit uit jou uitskit. Jy is 'n nuwe skepsel en jy het die ondervinding in jou hart. Jy sê, maar wag 'n bietjie, iets het gebeur, sien. Jy het iets. Ek kon nou toe die algemene opsiener gekom en hy gesê het, Billy, jy moes 'n nagmerrie gehad het. Ek het gesê, as dit so is, hier is my gemeenskapskaart. Ek het iemand ontmoet wat met my gepraat het. Dit was lewe vir my. Ek gesê hier, hoe het ek gesê, moenie so voel daaroor nie. Ek gesê, wel, dit is net my gevoel in elk geval. Ek kan nie hier verstrengel raak en God dien nie. Ek sal hom net direk dien, net ek en hy saam. Nou let op, soos ons afsluit, die winde het begin waai, giftige winde, daar waai 'n hele klomp winde vandag wat sê, die dae van wonderwerk is verby. Daar glad nie so iets soos goddelike genesing nie, die Heilige Gees was vir 'n ander tydperk 2000 jaar gelede. Petrus het gesê op die Pinksterdag, dis vir julle en julle kinders en hulle wat daar ver is, selfs soveel as wat die Here ons God sal roep. Dis hoe ver dit gaan, dis net soveel as wat dit kan gaan, maar julle sien, hulle het iets waarin hulle die wêreld wil tipeer, ons sal later daarop ingaan. En toe het die winde begin waai en alle hoop vir 'n herlewing was weg, alles was net weg, die skytjie het ooit vol water geword, die roeispaan het gebreek. En hier het hulle gewip en gespring en daar buite op die branders gedaan soos 'n bottelprop op 'n robbe see. En daar was hulle net hopeloos om ooit die oewer te bereik en hulle sou almal hoop opgee. Maar weet julle wat? Hy het hulle nie verlaat nie, glad nie. Hy het teen die hoogste heuwel opgeklim wat hy kon klim, sodat hy die heel pad oor die see kon kyk en hy het gesien toe hulle in die moeilikheid was. En hier het hy na hulle toe aangestap gekom op die water. Broer, hy het dieselfde ding vir ons gedoen. Hy het nooit teen die hoogste heuwel opgeklim nie. Hy het begin opgaan teen die heuwel op Golgotha. Hy het na die berg Golgotha gegaan, van daar af die goue trappe uitgeklim. Totdat hy reg in die ewigheid ingegaan en aan die regterhand van God gesit het. Hy kan die einde van die begin af sien. Sy oog is op die mossie en ek weet hy kyk na my. Hy kyk na julle. Hy kyk na hierdie klein byeenkomsie. Waar 2 of 3 ook al vergader is in my naam, daar sal ek in hulle midde wees. Hy probeer 'n plek vind om homself te manifesteer, om iets groot te doen, om iets te doen om julle te help, om julle te wys dat hy hier is. Hy is nie dood nie, hy lewe weer. Elke godsdienst toe ek daar gestaan het, daar in midde voor 17 verskillende godsdienste, ek het gesê, meneer, elkeen van julle stigters is dood en in die graf. Boeddha, Mohammed en al die rest van hulle. Sikhs en Jain en almal van hulle en julle stigters is dood en is begrawe vir honderde jare. Maar ons God is nie dood nie. Ek het gesê, wel, hulle het hom gekruisig. Ek het gesê, maar hy het weer opgestaan. Ek het gesê, as hy homself lewendig sal bewys, sal julle hom ontvang. Ja, as jy ons lewendig kan wys. En dis ek weet nie hoeveel duisende hom ontvang het toe hulle gesien het dat hy lewendig was nie. Die artikeltjie van meneer Graham nie lang gelede is, soos die Koran daarna uitgekom het gesê het, hulle het gesê meneer Graham het ingegee en wou nie bid vir die siekes daar nie, vir hierdie Mohammedan toe hy uitgedaag en gesê het. Nou wat van Durban, Suid-Afrika gesê het, hoe William Branham daar oor kan was toe 10.000 Mohammedane op een slag voor die altaar geval het. Toe hulle man gesien het wat so gestremd was, hy was in elke opsig vir hom gesê wie hy was en waar hy vandaan gekom het en alles daarvan, en hom genees het, om net binne 'n minuut op sy voete laat opstaan, het selfs wanneer hy nie eens by sy volle verstand was nie. Hy het tot sy eie normale verstand gekom het en die groot trane afgeval het op sy swart maag en daar is hy genees. Ek het 10.000 Mohammedan op een slag gesien en altesaam 30.000 ongelowiges wat voor die kruis val. Nie kerke bou nie, maar die evangelie verkondig, dis die opdrag, dis reg, kerke is goed, skool is goed, alle dokters goed, hospitale is, ek kritiseer dit nie. Dis nie die boodskap van die kerk nie, dis verkondig die evangelie vir hulle wat geglo het, sal hierdie tekens volg, het Markus 16 gesê, daar is ons. Nou, toe dit plaasgevind het, die golwe begin het om te heen en weer en die hartseer ding was, dis baie soos dit vandag is. Toe hulle hom sien aangeloop, kom het op die water, het hulle gedink dit was 'n spook, hulle het gedink, dit was een of ander soort spook, hulle het bang geword.
Die enigste ding wat hulle kon help. En my dierbare vriendie, as dit nie die situasie van vandag is nie, weet ek nie. Die enigste ding wat die mense kan help, hulle is te bang daarvoor. Hulle sê wel, dis 'n klomp. Dit mag Holy Roller wees. Dit mag die Pinkstertale groep wees. Dit mag wees, julle weet, dit mag spiritualisme wees. Dit mag die duiwel wees, sien. Hulle is bang vir die enigste ding wat hulle kan help. Daar het hy aangestap gekom en hulle het gesien dit het soos hy gelyk, maar hulle het uitgeroep van vrees. Hulle het gedink dit was een of ander spook. Hy het gesê, moenie vrees nie. Dis ek. Nou, as Jesus Christus dieselfde is gister, vandag en tot in ewigheid, dan sal hy vandag dieselfde doen as wat hy toegedoen het, en sal vir ewig. Is dit reg? Laat ons hoofde buig terwyl ons aan hierdie skrif dink. Ons hemelse Vader, soos ons nou by die afsluiting van hierdie klein deurmekaar boodskapie kom, vertrou dat die Heilige Gees daardie woorde sal neem, en hulle net afsonderlik sal uitdeel in elke hart soos hulle behoefte het, mag hulle baie diep insink. En hierdie mense sit hier onder hierdie warm dak, nie net om gesien te word nie, maar hulle het gekom omdat hulle honger en dors. Nou Vader, bid ek dat U aan hulle die seëninge sal bedien waarvoor hulle gekom het. Mag daar nie een oorbly wat siek of beproef is nie. Mag daar nie enige hier wees wat enige twyfel het nie. Mag die Heilige Gees met die woord van God hier elke twyfel uit hulle verstand wegneem. Want Vader, ons het dit gegee net presies soos dit geskryf is. Dit was die Messias, dit was sy teken, dit was die een wat hy beloof het dit sou wees. Vader, kyk ons na hom om dieselfde ding te doen vanaand soos hy het komende. Diegene by Emmaus, hy het heeldag saam met hulle gewandel. Hy het hulle lief gehad en met hulle gepraat en vir hulle die skrifte gegee. Daar's baie wat hier sit vanaand. 90% van hierdie gehoor het hulle hand opgesteek vir die eerste keer. Hulle weet daar was iemand wat hulle gehelp het. Toe ek hulle weer gevra het, het hulle hulle hand opgesteek. Hulle was Christengelowiges. Hulle het dit geglo. Nou toe Kleopas en sy vriend wat van Emmaus afgeloop het met Jesus gepraat het sonder om te weet wie hy was. Toe hy hulle daardie aand binne gekry en die deur toegemaak het, het hy iets gedoen, net soos hy het voor sy kruisiging. Toe het hulle geweet dat geen mens dit kon doen soos hy nie. Toe het hulle geweet dat dit hulle selfde Jesus was, want hy het net dieselfde ding gedoen na sy opstanding as wat hy gedoen het voor sy opstanding. En hulle het besef dat dit hy was. En hy het vinnig verdwyn sodra hy die wonderwerk gedoen het buite sig. Maar hulle het vinnig gehardloop en vir almal gesê waarlik die Here het opgestaan. En laat ander gevind wat al reeds geassosieer was met die opstanding, wat hom gesien het na die opstanding. Ek bid die Vader dat soos hierdie dierbare mense oor hierdie heuwels gaan, onder na die verskillende stede en hulle huise, mag hulle vanaand praat. En mag ek op my pad bo na my kamp toe, mag ek in staat wees om te sê saam met hulle wat by my is, soos daardie dag was ons hart nie brande in ons toe hy met ons gepraat het langs die pad nie. Kom vanaand, Here Jesus, ons nader die einde van tyd, hierdie groot staat van Kalifornië, groot deel van die bevolking van die Verenigde State kom van hier af. Moeders word van hier af uitgestuur. O Here, ver hierbo in hierdie mense bo op die meer, baie van hulle onder in Los Angeles en verskillende plekke. Laat die Heilige Gees nog een keer kom, Vader, dat hulle mag weet dat die teken dat die Messias nader kom. Net soos die hoeksteen, net soos die deksteen op die piramide, moet dit inpas by die res van die stene moet daarby inpas, of dit kan nooit bedek word nie. So is dit met die koms van die Here Jesus, die kerk moet so ingepas wees dat Christus en sy kerk een sal wees. Wanneer hulle kom, so laat sy Gees oorheersend wees vanaand in ons harte en in ons diens. And they won't be afraid. They'll know it's you because you're the same yesterday, today and forever. This we ask in Jesus' name. Dat almal sal erken dat dit U is en hulle nie bang sal wees nie. Hulle sal weet dis U, want U is dieselfde gister, vandag en tot in ewigheid. Dit vra ons in Jesus naam. Amen. Now we're going to call a little prayer line. Nou gaan ons 'n klein gebedsrykie roep. Ek het gesien dat omtrent almal hier Christen is. En ons sal die altaar oproep hê soos ons voortgaan, want goddelike genesing is nie 'n hoofsaak nie. Goddelike genesing is 'n bysaak. Maar 86% van die bediening van ons Here Jesus was goddelike genesing, wat aan die mense moes bewys wie hy was. Nou, hoeveel sal erken dat wat ek vanaand gepreek het die skrif is? Dis hoe hy homself bekend gemaak het. En hoeveel weet dat hy beloof het dat in hierdie laaste dag wat hy sou doen, hy sou weer kom, dieselfde ding doen in die laaste dag wat hy gesê het, die werke wat ek doen,
sal julle ook. En hoeveel glo in voorkennis van God, dat hy voorkennis en hy uitverkies. Uitverkiesing is deur voorkennis. En dan het God in die eeuwe, het hy Martin Luther gehad, het hy John Wesley gehad, hy het manne deur die eeuwe gehad. In die laaste dag moes hy iets oprig, 'n kerk, dat sy bediening sal wees. Martin Luther, regverdigmaking was deur geloof. John Wesley het heiligmaking gehad, die tweede werk van genade. Pinkster het die herstel van die gawes gehad. Nou die volgende ding is die koms van die Here. Toe hierdie gawe boodskap van praat in taal, uitlê van taal en verskillende dinge wat ons gehad het, nou beweeg dit reguit aan in, tot dit nou bo by die uur van die kerk in die minderheid is. Want hulle kom af van Wesley, Luther en verder af, nou is hulle reg tot by die bopunt van die steen. Nou, glo met jou hele hart, nou hoeveel weet dat Jesus dit gesê het, dat hy wat in my glo die werke wat ek doen, sal hy ook doen. Dis reg, hy het dit gesê, 'n klein tydjie in die wêreld, dis die wêreldorde. Sal my nie meer sien nie, dis die ongelowige. Hy sal my nie meer sien nie, maar julle sal my sien, dis die gelowige. Want ek is 'n persoonlike voornaamwoord. Ek sal met julle wees, selfs in julle, tot aan die volëinding van die wêreld. Hoeveel weet, hy het dit gesê. Nou, dit maak om, dan as hy hier is, as Jesus opgestaan het uit die dood, en hy is hier in die vorm van die Heilige Gees, is hy alles wat hy was, behalwe 'n liggaamlike liggaam. Hoeveel weet dit? Hoeveel weet dat sy liggaamlike liggaam sit aan die regterhand van God die Vader in die heerlikheid, voorspraak maak, omdat God nie ons sondes kan sien nie, en hy kyk deur die bloed van Jesus, rooi deur rooi lyk wit, ons weet dit. Deur die rooi bloed van Christus, ons rooi sondes word hulle wit, al was julle sondes soos skarlaken, hulle sal wit word soos sneeu. En hy sit daar vanaand as 'n hoëpriester wat voorspraak maak volgens ons belydenis. Glo julle dit? Hebreërs het dit gesê. Hoeveel weet dat die Bybel gesê het dat hy net nou 'n hoëpriester is wat aangeraak kan word deur die gevoel van ons swakhede. Goed. Nou as hy dieselfde hoëpriester is wat hy was, hoe sou jy dan weet hy het hom aangeraak as hy nie opgetree het soos hy het toe hy hier op aarde was nie? As hy nie dieselfde is nie, jy mag sê, wel, halleluja, ek het hom aangeraak. Dit mag so wees. Maar as hy steeds dieselfde hoëpriester is, moet hy dieselfde optree. Hoe het hy opgetree toe hy hier op aarde aangeraak is? 'n Vroutjie, een keer was hy op sy pad om 'n klein dooie dogtertjie op te wek. Jesus het gesê, ek doen niks totdat die Vader my eers wys nie. Hoeveel weet dit? Johannes 5:19. Het hy by die bad van Bethesda verbygegaan, waar menigtes, duisende verlamdes, krepeles, blindes en verdorde. Hy het sy weg deur daardie skare gebaan totdat hy 'n man gevind het wat op 'n draagbaar lê, omtrent so daardie kereltjie wat daar lê op 'n plank. En hy het gesê, hy het daardie man genees omdat die Bybel dit gesê het dat Jesus geweet het dat hy al vir 38 jaar so was. Nou, hy was nie blind nie, hy was ook nie krepel nie, dit was nie dat hy nie kon loop nie, hy het gesê, wanneer ek afkom, kom iemand anders voor my in, sien, hy kon loop, hy was nie blind nie, was nie krepel nie, hy het geen waterkop of niks gehad nie, hy het 'n lang siekte gehad, iets soos TB of prostaatprobleem of iets, dit was langdurig, hy het dit al vir 38 jaar gehad, dit sou hom nie doodmaak nie, maar Jesus is deur die Vader gewys om soontoe te gaan, en hy het dit gedoen, net soos na Samaria, hy moes na Samaria toe gaan, hy het nie geweet wat hy sou doen nie, toe hy daar bo gekom het, het hy hulle weggestuur en gedink, Vader, wat is dit? Wag daar voor jy kom kry, hier kom hierdie vrou. Hy het met haar begin praat, totdat hy haar gees gevang en vir haar gesê het wat haar probleem was. Nou, dit was Jesus gister. Nou, die enigste ding wat ek weet, ek was veronderstel om na Duitsland toe te gaan, en reg oor Europa en Asië in, om die wêreld, reg om die wêreld gekom, in Australië en Nieu-Seeland in, teruggekom, iets het gebeur, ek kon nie gaan. Deur die Verenigde State regering kon ek nie gaan nie, goed. Nou, wat het ek gedoen? Ek het gesê, broer Bodes, gaan so toe en reël 'n paar dienste. Voor hy kom kry, het hy gesê, wel, ek het hier oor kan en hieronder en hieronder. Ek gesê, dis reg met my, ek het geen spesifieke leiding. Maar die Vader het my hier naartoe gelei, hier is ek ken hulle nie, wie hulle is nie. Nou, wat gaan hy doen? As hy dieselfde is, gister, vandag tot in ewigheid, sal hy dieselfde optree gister, vandag tot in ewigheid, as hy my hier naartoe gestuur het, is dit reg? Hy het net na een toe gegaan daar, maar daardie een het na 'n hele stad toe gegaan en die hele stad laat glo, sien? Nou, hierdie vrou op sy pad om jy eerste dogter op te wek wat dood was. Nou, toe hy op die pad soontoe was, 'n vroutjie, sy kon nie 'n gebedskaartjie kry in die ry kom as ware nie. Sy kon nie by hom uitkom nie, want te veel het hom omring.
"Hallo Rabbi, is u die Galileese profeet? O, u wil vir my sê, sal u 'n wonderwerk doen terwyl u hier by ons is? Hoe lank gaan u hier binne bly?" So voort soos dit. Maar hierdie vroutjie het 'n bloedvloeiing gehad vir baie jare en sy het gesê, "Hy's 'n man van God. As ek die soem van sy kleed kan aanraak, sal ek gesond gemaak word." Onthou julle die storie? En sy het deur hulle gekruip en omgedraai, sy het 'n bietjie nader gekom. Miskien stoot iemand haar terug en naderhand het sy naby genoeg gekom, sy het sy kleed aangeraak. Nou die Palestynse kleed hang los met 'n onderkleed. Hy het dit nie so gevoel nie. So, dit bewys dit net 'n oomblik. En sy het sy kleed aangeraak en sy het weer uitgehardloop en gaan sit soos julle, of wat ook al. Hy mag opgestaan het, ek weet nie, maar hoe dit ook al was, Jesus het gestop en gesê, "Wie het my aangeraak? Wie het my aangeraak?" Ja, Petrus hom bestraf, met ander woorde, hy het gesê, "Waarvan praat u? Wie het my aangeraak?" Wel, u praat soos iemand wat nie weet waarvan hulle praat nie. Wel, almal raak jy. Hy het gesê, "Ja, maar hierdie was 'n ander soort aanraking. Dis die soort aanraking wat ons wil hê sien. Dis die soort wat ons wil hê gesê. Iemand het my aangeraak want ek het swak geword." Hoeveel weet is waar? Wel, dit het sy gesê, deeg het van hom uitgegaan en deeg is krag gesê, "Ek het swak geword." En hy het rondgekyk oor haar gehoor totdat hy die vroutjie gevind het en vir haar gesê, sy het 'n bloedvloeiing gehad en gesê, "Jou geloof het jou gered." Is dit reg? Sy het hom aangeraak en dit het hom laat omdraai en met haar laat praat. Nou, as hy dieselfde is vanaand, 'n hoëpriester wat aangeraak kan word die gevoel van ons swakhede, as jy net sal glo met jou hele hart en hom aanraak met jou geloof, net al die ongeloof wegkry in die organisasies en die denominasies en wat so en so daarvan gesê het, net wegkom van dit alles en sê, "Nee, ek glo hy is die seun van God, ek het hom nodig en hom net kan aanraak, dan sal iets met jou gebeur." Net soos dit daar gebeur het, as julle dit sal glo. Sal julle dit doen as hy dit sal doen? Nou, laat ons, ek dink Billy het gesê het omtrent 50 of 100 gebedskaartjies uitgegee. Kom ons, wie het gebedskaart nommer 1? Kom ons begin by nommer 1 omtrent, as ons gaan om onderskeiding te hê, sal ons, hou net jou kaartjie as ek nie vanaand by jou uitkom nie. Maar laat ons 'n paar uur bo kry, sodat ons sal sien wat die Heilige Gees sal doen as gevolg van die mense wat eerste hier is. Gebedskaart nommer 1, ook verskoon my, hy het uitgegee van 50 tot 100. Ek het gedink hy het 1 tot 100 gesê. Goed, wie het dan gebedskaart nommer 50? Steek jou hand op, nommer 50, goed. 50, 51, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 60. 50 tot 60 staan op en 60 tot 65, goed. Laat hulle opstaan hier toe kom as jy kan staan. As jy nie kan staan nie, dan sal die plek aanwys jou optel en jou hierna toe bring. Of steek net jou hand op en ons sal sien. Laat 'n paar staan, net wat dit ook al is, en neem jou plek in daaronder. En dan sal ons. Maar nou in elke persoon wat 'n gebedskaart vashou, as jy net sal aanhou kom. Ons kan julle nie almal op een slag kry nie, maar ons sal by julle uitkom net so vinnig as wat ons sien. Hoeveel weet dat Daniël 'n profete 'n visioen gesien en hy verbaai daar deur mekaar was in sy kop? Kom ons kyk hoeveel Bybellesers sekerlik wel as een visioen vir Daniël swak gemaak het. Hoe dink julle kom ek dag in en uit daarmee weg? En aand in en uit en week daarin uit en jaar daarin uit, want Jesus het gesê die dinge wat ek doen sal julle ook en meer as hierdie. Now the King James says greater. Nou die Koning James sê groter, maar kry die oorspronklike Arameese vertaling vind uit of dit nie sê meer as dit sal julle doen nie. Met ander woorde, hy God was toe in een mens, nou is God reg oor die wêreld, hy sien sy kerk oral. Ons weet dat die hele volheid van die Godheid liggaamlik in Jesus Christus gewoon het. Hoeveel glo dit? Hy was die volheid van die Godheid liggaamlik. Nou die hele Gees wat in hom was, sou wees soos hierdie meer hier buite. Al daardie water, sê dit is al die water in die wêreld, maar nou, ek en jy het net 'n lepel vol van daardie meer, dis die Gees wat ons in ons het. Maar dieselfde chemikalie is in die lepel vol as wat daar in die hele meer is. Sien dieselfde soort, dieselfde aard, maar dis nie soveel daarvan nie. Wel, dis op dieselfde manier as wat dit hier is, nie soveel daarvan nie, maar dieselfde Gees. Glo julle dit? Net om te kyk of hy al die mense daaronder het. Nou môre aand, ek wil iets hier sê terwyl hulle gereed maak. Hoeveel nou toe ek die eerste keer in die bediening ingekom het aan die Weskus was, my hand so uitsteek soos daardie en die mense lê al ander daarop. En ek kon dit met die eie hand sien, mense wat siektes gehad het, enige soort kiem. Hoeveel nou dit? Nou julle selfde mense wat julle hande opgesteek het, hoeveel nou dat ek vir hulle gesê het dat die engel my ontmoet het gesê, as jy opreg sal wees, die mense kan kry om jou te glo, sal dit gebeur dat jy die einste geheim van hulle hart sal ken. Hoeveel weet ek het dit geprofeteer? Sien, dieselfde groep het hulle hande opgesteek. Goed, nou dit het gebeur. Hy het dit gedoen net soos hy gesê het.
Nou is daar iets niets wat plaasvind. Dis weer terug in die mense se skoot om vir die siekes te bid. Nou die dag, hierdie afgelope herfst was dit, het een van die grootste goed gebeur. Ek mag môre aan daarop ingaan voor ek daardie bediening hier begin van bid vir die siekes van iets wat uitstaande was, wat ek nooit so iets in my lewe gesien het nie. Maar hy het my teruggeroep om vir die siekes te bid. As jy die boodskap kry, die onderskeiding. Nou visioene is nie net iets wat julle hande op mekaar lê nie. Hoeveel weet dat gawes en roeping sonder bekering is? Sekerlik. Dis nie iets wat jy in die hande kan kry nie. Wanneer jy gebore word in hierdie wêreld, word jy gebore met daardie gawes. Hoeveel weet dit? Sekerlik jy word. Moses, hy kon nie help om Moses te wees nie, kon hy? Jesus kon nie help om Jesus te wees nie. Johannes die Doper 712 jaar voor hy gebore is, het Jesaja die profeet hom gesien, gesê dat hy die stem was van een wat roep in die woestyn. God het vir Jeremia gesê, voor hy ooit in jou moeder se skoot gevorm is, het ek jou geken en jou geheilig, jou as 'n profeet vir die nasies verordeneer. Dis reg sien. Dis iets waarmee jy gebore word. Nou, visioene vir my, die eerste ding wat ek kan nou, ek was nie 2 jaar oud nie, reken ek, toe ek my eerste visioen gesien het. En daar was tiene van duisende van hulle, en nie een van hulle was ooit verkeerd nie sien, reg oor die wêreld oral. Net 'n bevestiging dat ek die waarheid praat, dis God se getuie dat dit die waarheid is, Jesus kom. Nou moenie ons nie, nou ons weet dat Jesus kom op 'n dag, dat wanneer die wêreld aan die slaap geraak en louwarm geword het, hoeveel weet dit? Hoeveel weet dat hierdie die Laodicese kerk tydperk is? Louwarm net mense, net wel hulle gaan kerk toe en sê, ek behoort aan die kerk. Dis omtrent dit, maar dis die tyd wat hy kom, word wakker, wat moet hierdie dinge doen? Nou ek sê nie dat hy dit sal doen nie, onthou ek beheer nie visioene nie, visioene beheer my. Nou daar's nuwelinge hier wat nog nooit tevore in 'n diens was nie, nou ek wil julle iets vra, my mense. Enigiets plaasvind of dit gebeur of nie, weet ek nie, maar as dit wel plaasvind, net so die skrif hier sê, sal julle in hom glo en hom glo vir julle genesing, steek jou hand op, sê God, soos hierdie, ek sal glo, God seën julle. Nou hierdie mense, en hoeveel buite in hierdie gehoor nou eers, wat nie 'n gebedskarkie het nie, nee wil hê God met jou genees. Steek jou hand op, nie 'n gebedskarkie het nie, wil hê God met jou genees, goed. En het geloof, dis al wat jy hoef te doen, geloof hê, glo. Kyk jy hier na toe sê, Here, daardie man ken my nie, maar laat my net genoeg geloof hê om my kleed aan te raak, en draai u dan, laat daardie man, laat die gees, ek weet, dit kan nie sy gees wees nie, want hy ken my nie. En laat die Heilige Gees daarin, as hy my die waarheid vertel, omdraai en vir my sê, soos hy het vir die vrou, wat sy kleed aangeraak het, kyk wat gebeur. Probeer net, moet dit nie probeer nie, doen dit net. Nou baie hier, hoeveel in die gebedsry wat ek niks van julle af weet nie, steek julle hande op. Julle mense wat weet dat ek julle nie ken nie, steek julle hande op, o almal goed. En daar buite, dat ek julle nie ken nie. Nou ek het 'n paar vriende hier, ek sien broer en suster Palmer hier sit van Georgia, en dan daar agter iewers is broer Pret Sotman en broer Norman en van Arizona. Ek weet hulle is hier en hulle is hier iewers in die diens, ek sien hulle nie, maar hulle is daar binne. Nou al hierdie is, en hierdie vrou, ons is vreemdeling vir mekaar, is ons dame, is ons vreemdeling vir mekaar, ons is. En hy was hier in die diens toe ek tevore hier was, maar vir my wat jou ken, so ek nie weet nie, goed. Hoeveel hier het nog nooit gesien as ek my hand op die mense gesit en die reaksie op die hand gesien het nie. Laat ons jou hand sien, goed, ons sal net 'n paar soos daardie neem. Kom 'n oomblik hier, nou ek ken u nie, ek het u nog nooit in my lewe gesien nie, sover ek weet nie. Ek sekerlik van dat ek hier was, het ek 'n miljoen mense daarna gesien, maar nou as, ek wil hê, jy neem jou hand. Nou as dit enigiets soos 'n beproewing is, soos een of ander bloedchemiese siekte of verlamming of artritis of iets, wat nie 'n kiem is nie sien, dit sal 'n kiem kos, 'n ander lewe. Hoeveel weet dat ons van 'n kiem afkom, een enkele sel? Sekerlik, ons kom van ons vaders, of die hemoglobien is in die manlike geslag, die vroulike is die eier, maar daardie klein kiem in jou liggaam bestaan uit kieme, maar dit het oorspronklik van een kiem van jou vader afgekom, is dit reg, 'n ander soort kiem as wat dit daarom maak. Dis hoe Christus God was. Toe God homself in 'n sel in die skoot van Maria ingebring het en uitgebore is, om ons te red van sonde, deur daardie bloedsel wat gebreek word, red die wêreld daar. Nou as dit net 'n siekte is, sal dit op 'n ander manier gesien moet word. Maar laat ons kyk of dit 'n kiemsiekte is. As dit sal sien, sal daar 'n kiem van die dood op haar wees om haar dood te maak, en dit sou Hebreër
as ek die salwing van die Heilige Gees hier by my het. Yes, sir, it is. Your stomach. Ja meneer, dit is seker. Sê het maagprobleme, dis reg, is dit nie? Steek jou hand op as dit reg is. Hier is dit, sê het 'n maagseer. Sien jy goed? Ek wil iets wys. Ek wil hê julle moet 'n oomblik na my hand kyk. Sien hoe daardie hand opgeswel het? Daardie klein wit goedjies wat daarop spring, daarop loop, sien? Nou neem jou ander hand hiernatoe, sodat jy sal sien. Draai hierdie hand om. Now it isn't there. Nou dit is nie daar nie, net normaal, wit nie opgeswel nie, net 'n gewone man se hand is dit nie. Goed, sit nou jou ander hand reg daarop soos daar. Nou kyk daarna, sien die verskil daarvan, hoe dit swel, sien daardie klein wit goedjies daar oorloop. Dis hoe ek jou geken het. Dis 'n vibrasie. Brr, brr, brr. Dis 'n kiem sien. Nou sien. Dis net nie waar ek my hand hou nie. Julle sien waar hulle ook al is. Nou, wie was dit wat gesê het, hulle het dit nog nooit gesien nie? Was dit jy, broer Boris? Het jy dit gesien? Iemand het vir my gesê dat hulle dit nog nooit gesien het nie en wou. En goed, kom hier na toe, broer Volts. Hoeveel ken hierdie Here? Steek jou hand op. Ek reken julle almal, hy is van hierdie stad hier. Ek wil hê jy moet hier dophou, broer Volts, hier so ek dit weet. Nou kyk hier. Jy het nog nooit hierdie bediening sien werk nie. Goed. Nou die aand. Ek kan nie die Paulse horlosie dra nie. Ek het 'n $200 in diens wat vir my gegee is van Ligtens hieronder wat uitmekaar geval het aan my op die preekstoel. Toe nou die aand het ek 'n $300 Valkyn cricket gehad wat vir my gegee is van daar oorkant en daarbo in die diens nou die aand. Hoeveel was daar nou die middag en ek hierbo by Klemmeth Falls en $300 Valkyn cricket het van my hand afgeval. Wyse het daarvan afgekom, klein as het daar uitgekom, daar uitgeval net deur 'n persoon se hand te neem soos daar hoekom. Ek kan nie sê nie, ek weet nie, maar ek kan nie 'n horlosie daarna behou nie. Now look, I want you to look at my hand. Nou kyk, ek wil hê jy moet na my hand kyk sien. Neem haar hand, net regterhand laat ons sien. Of ek bedoel haar linkerhand, net dieselfde. Now watch my touch this. Wanneer ek hierdie hand hier aanraak, hier kom sy. Sien dit opswel? Sien daar die klein wit goedjies wat daarop spring? Nou sien nou, wat het haar regterhand geneem? Dis hoe hy vir my gesê het. Hulle regterhand aan jou linkerhand. Dis sy met haar regterhand wat haar geloof aan my beloof het reg en ek neem haar aan die linkerhand met my ander hand na God sien. Nou dit sal nie op enige ander manier werk. Nou julle kan dit sien. Kyk hier broer, kyk hier sien. Ek het my hand op haar hand gesit sien. Onder waar dit is, dis net dieselfde sien. Nou neem net hierdie hand hiernatoe. Nou kyk wat gebeur, net sodra ek haar hand neem. Daar is dit sien, hoe dit opvlam. It's just like taking. Dis net soos om soveel te neem, so stroom in jou hand. Daar die klein wit goedjies sien. Nou bly net baie stil. Nou dit sê wat dit is sien. Now, that's detecting. Nou dit bespeer dit. Nou sal dit gaan. Nou suster, glo nou. Glo my regtig goed. All right. Nou ek wil hê almal moet eerbiedig wees en ek wil hê julle moet julle hoof buig. Ek wil hê hierdie twee manne hier moet hier staan waar ek is. Nou ek wil hê julle moet oplet broer sien. Dat julle sal sien dis nie die posisie waar ek my hand vashou en sien wat daardie wit goedjies daarop laat loop en dit verander nie sien. Nou jy sien dit duidelik sien jy suster. Jy kan dit alles net daar sien waarvan ek praat. Sien hoe dit opswel en wit word sien. Dit baie klein wit goedjies daar en sien om vir jou te bewys dat iets aan die gang is. Dit weet wat verkeerd is met jou. That's directly the truth. See? I see Dis die reine waarheid sien. Nou jy sien iets. Nou kyk hier. Ek sit my hand op myne sien. Daar het dit gekom sien, sodra sy my daar aanraak begin dit. Nou ek weet julle is albei Christene, nou onthou wanneer hierdie dinge uitkom, ek gaan dit probeer bestraf sien. En as dit uitkom, nou die Bybel het gesê toe een keer 'n duiwel probeer uitdryf het en julle weet wat gebeur het. So now, if it comes Nou as dit uitkom, gaan dit vry wees, dit sal na enige iemand toe gaan en dis maagprobleme. Nou ek wil hê julle nie gehoor moet julle hoof gebuig hou. En hier's 3 getuies wat hier staan. Nou ek wil julle nie hê nie, julle kom hier na toe sien partymal tref dit die ongelowige. Sien dan kom die reperkussie van die diens na my toe sien. Maar ek ken julle almal, ek kom na julle toe sien. Goed, nou kyk jy, ek sal net my hand net hier hou sien. Nou kyk jy en kyk jy ook dame die hand. Nou gaan ons bid almal saam met my. Nou hulle gaan doppel. Nou ek nie, Jesus het dit gesê in my naam sal hulle duiwels uitdryf. Wel nou as dit net nou stop, ek sal nooit my hand beweeg nie. As dit stop en word soos hier, daardie hand goed. As dit nie doen nie, dan kan ek dit nie help nie. Laat ons bid. Heavenly Father, that thy name Onse Vader, dat die naam verheerlik mag word. Ons vra vir wonderwerke hier, Here. Die bedienings word groter. Jesus kom binnekort. I pray that you'll be merciful. Ek bid dat U ons susters genadig sal wees en haar sal genees. Hier is sy oud en sy kan nie eet nie, Here. Hier is so 'n verskriklike ding. In die laaste keer hier het U 'n sterwende vrou genees en met dieselfde ding net erger. Now, Father,
Vader, ek bid dat U haar sal seën en haar sal genees in Jesus naam. Ek het nog nie my oë oopgemaak nie, maar broer sê my, dis steeds daar net soos dit was. Is dit reg? Dit het nie weggegaan nie, Nou sal ons met gesag moet kom om dit uit te dryf. Nou ons vra nie vir Vader nie, julle almal verstaan, ek vra nie vir Vader vir 'n wonderwerk nie, want dis 'n bose en owerspelige geslag wat soek na wonderwerke, maar dat julle mag weet dat hy steeds 'n geneeser is. Nou laat ons nou weer kyk, laat ons baie wees. Julle is in gebed, elkeen van julle sien bedek deur die bloed. Nou Hemelse Vader, hierdie mans kyk, hierdie vrou kyk as 'n getuie. Ek bid vir die vrou, sonder twyfel is daar baie keer vir haar gebid, maar Vader God, as daar enigiets in haar lewe is wat nie reg is nie, dan Vader, neem U dit weg, sien. Nou as daar enigiets is wat sy behou, of hierdie gees sou behou, as U dit sou laat weggaan, as dit sou terugkom, want ons weet dit sal gaan in droë plekke loop en weer terugkom, as dit kan. En as sy sekerlik al hierdie waarheid en bewyse sien, sal sy met haar hele hart glo. Ek bid dat U genadig sal wees. Terwyl hierdie mense kyk, daar is oë van 2 mans en 'n vrou wat direk na my aan kyk terwyl my oë toe is. Satan, jou onrein gees wat 'n arme vrou soos hierdie sal neem en haar sleg behandel, wel, jy is boos. Jy het geen gesag om haar vas te hou nie. Sy's 'n Christen, ek kom in die naam van Jesus Christus teen jou. Ek kom met die getuienis van 'n gawe van goddelike genesing om vir die siekes te bid wat 'n engel vir my gegee het 14 jaar gelede en my vertel het van ander gawes wat kom. Jy is bewus hiervan, ek beveel jou deur die lewende God, kom uit die vrou uit, verlaat haar, gaan weg van haar af, dat dit haar nie meer pla nie in die naam van Jesus Christus. O broer, ek het nog nooit my hand beweeg nie, maar dis nou weg. Is dit nie? Is dit weg voor ek my oë opgemaak het? Goed, julle mag julle kop oplig. Nou, kyk nou hier, liewe suster, sit hierdie hand hier. Sien hoe lyk dit? Nou, sien hoe lyk dit? Net dieselfde as sien. Jy sien net presies. Nou iets het gebeur, het dit nie. Jou maagprobleem is weg. Jy is vry, gaan huis toe en juig, wees bly en dank die liewe Here vir jou genesing. Goed, God seën jou suster. Goed. Jy met jou hele hart. Nou laat ons kyk na hierdie suster hier. Is ons vreemdeling vir mekaar? Ons is goed. Almal eerbiedig. Ons sal net ons tyd neem sodat jy vertroue sal hê wanneer dit tyd word vir jou om voorgebid te word. Soos hierdie mense in die Bybel vanaand, hulle het vertroue gehad. Jesus het gesê, as ek die werke van God doen, glo dan die werke sien. Nou laat ek u hand net 'n oomblik neem. Nou jy het 'n bietjie damesprobleme, maar dis nie regtig waarvoor jy is nie, sien. Net 'n oomblik, nou dit sal moet kom deur visioen. Ja, dis 'n diabetes, suikersiekte. As dit reg is, steek jou hand op, sien. Dit sou nie hier wees nie. Sy het 'n klein vroulike probleempie, maar nie genoeg daarvoor nie, want sy sou dit net skaars oplet. Maar dis 'n diabetes. Nou sien, dit sou nooit daar wees nie, want dis 'n chemiese deel. Diabetes, julle sien, is chemies, dis suiker in die bloed. Nou as die Here Jesus hier kan staan en vir my sê wat verkeerd is met jou, net soos hy vir die vrou by die put kon sê of haar wys, is dit dieselfde Jesus? Glo jy dit? Nou laat ons bid. Ons hemelse Vader, ons kom in die naam van die Here Jesus en vra dat hierdie bose ding ons suster verlaat. Mag sy gaan en vry wees hiervan en gesond wees. In Jesus Christus naam, amen. Nou, gebed van geloof sal die siekes red. God sal hulle oprig. Gaan nou, God sê met jou. Sê wat? O, sekerlik, dis wat dit veroorsaak, jy sien, dis reg. En God seën jou suster, goed. Kom jonge dame, is ons vriendelik van mekaar, goed. Nou laat ons jou hand sien, hierdie hand hier oorkant aan hierdie kant. Jy's normaal. Nou dit moet 'n visioen vir haar wees, sien. Nou andersins my vroeë bediening, hoeveel weet in my vroeë bediening sou ek nooit weet wat die probleem was met die vrou nie sien, want daar's geen vibrasie nie. Nou laat ons net 'n oomblik sien, glo jy dat ek sy profeet is of glo jy wat ek vanaand geleer het die waarheid is? Ek is sy diensknegt. Ja, hartprobleme. Nou glo jy dat God daardie hartprobleem kan genees? Jy glo dit wel, dat hy die hart sal gesond maak? Jy is net 'n jong meisie nou, senuweeagtig. Nou as hy dit sal genees, sal jy hom loof daarvoor? Laat ons hoofde net 'n oomblik buig.
Ons hemelse Vader, ons vra dit nou in die naam van Jesus Christus, dat die krag van God op hierdie jonkvrou sal kom, en mag sy genees word, soos ek my hande op haar lê. Die mense is bewus, Here, is dit. Ek reken so eerste keer. Goed, nou hier is 'n man wat ek nog nooit gesien het nie. Hierdie is 'n man. Nou daar het 'n man na die Here Jesus toe gekom met die naam van Simon Petrus. En nou jy die storie waarop ek vanaand gepreek het. Goed. Nou en Jesus het gepraat en hom gekyk wat daarop daardie stomp gesit het. Het jy my gehoor toe ek vanaand gepreek het? Hy het gesê, jou naam is Simon, seun van Jona. Nou, daardie Jesus lewe steeds. Glo die gehoor dit? Goed, as daar Jesus lewe en ek 'n ware getuie van hom is, dan gee ek myself oor deur 'n gawe. Nou, as jy so sê, genees my. Wel, hy sou sê, ek het dit al reeds gedoen. Hoeveel glo dat hy dit al reeds gedoen het daar op Golgotha, toe hy vir jou gesterf het? Hy is gewond vir, sekerlik. Maar nou om julle te laat weet dat hy hier lewendig is om sy woord te bevestig, mag hy iets vir jou sê soos hy vir Petrus gesê het op party van hulle. Hy sou jou iets daarvan vertel, dat as God vir my sal sê wat jou probleem is. Nou laat ons net kyk of hy dit sal doen. Glo jy my net as God se diensknegt? Goed. Hy sê, hy weet hy sal. Sekerlik, dis jou neus, dis reg. Dis jou neus. Nou as dit reg is, steek jou hand op. Nou iemand sê, nou ek het dit gevang. Moet nou nie so dink nie. Moet dit nie doen nie, dit hinder my sien. Ek het dit nooit geraai nie, dit was nie 'n raai nie, sien. Nee. Net 'n oomblik, hy blyk 'n goeie man te wees. Staan net 'n oomblik stil, staan net stil. Meneer. Ja, meneer, dis sy neus. Hy het een of ander ietsie wat daarin kom. Hy is geopereer daarvoor. Dis reg, ja meneer, geopereer en dit lyk asof die goed weer terugkom. Dis een of ander soort van, soos vergroeisel of abscesse, soos in die neus. Dis reg, lyk op dit nie goed doen nie. Dis reg, is dit nie? Dis nie 'n raaiskoot nie. Laat ek iets vertel, ek sien 'n vrou verskyn, dis jou vrou. Sy is by die huis, glo dat sy bid, sy is siek. Glo God kan aan my openbaar wat haar probleme is, sy het haar probleme en artritis. Dis so spreek die Here, glo jy God kan vir my sê wie hy is? Meneer Boks, gaan jy huis toe en word gesond. Jesus Christus maak jou gesond as jy dit glo. Glo. Vreemdelinge vir mekaar, suster, jy was in, maar ek bedoel buite in die het nie. Jy het my nooit ontmoet persoonlik nie. Ek het jou nog nooit ontmoet nie. Maar as die Here Jesus hier is op vrou, as die Here Jesus my iets van jou kan vertel. Soos 'n man en 'n vrou, soos hy en die vrou by die put, wat 'n man daar was en nou soos die vrou by die put. As hy my iets van jou kan vertel wat jy weet en ek nie weet nie waarvoor jy hier is. Mag wees vir iemand anders, mag finansiële probleme wees, mag huislike probleme wees, dit mag wees dat hy siek is, ek weet nie, maar as hy my sal sê, sal jy hom glo met jou hele hart? Sal elke vrou hier binne glo met hulle hele hart? Goed, die Here gee dit. Daardie dame wat net daar sit met spatare, glo Jesus Christus sal jou gesond maak. Jy het gebid, het jy nie? Goed. Maar het sy aangeraak, sy het die hoëpriester Jesus Christus aangeraak. Ek het 'n vrou hier voor my sien staan met iets soos amper bloed wat uit haar are loop. Dit was nie hierdie vrou nie, sy was 'n bietjie meer geset as hierdie vrou. Ek het gekyk en ek het gedink, waar is dit? En ek het gekyk en ek het haar lig gesien. Hoeveel het daai foto van haar lig gesien? Goed, hy het daar bo kan die vrou gestaan, rondgedraai, ek het haar gesien, dit was haar probleem, sien. Ja meneer, as jy sal glo. Wat daar sit met jou sakdoek in jou hand met daardie hoofkoors, glo jy dat God jou ook sal gesond maak? Goed. Wat het jy aangeraak? Nou, dis nie 'n siekte nie. Ek sien jy belast wat jou nie aangaan sien. En het geloof, jy sal ook gesond word. Glo jy hom met jou hele hart? Jy het 'n gewas in die rug. Glo jy dat God jou kan genees, is dit reg? Glo jy dat God dit kan afhaal? Goed. Hemelse Vader, ek bid dat U die vrou sal seën en haar gesond sal maak soos ek haar seën in Jesus naam. Amen. Gaan, mag die Here jou seën. Jesus is nog steeds in die gebou. Wat daar sit met aanbid, dink jy dat God jou sal gesond maak? Jy het gehuil gebid, Here laat hom aanraak. Laat hy my roep. As dit reg is, wyf jou hand heen en weer soos hierdie. Jy wat daar sit sien.
Hoe sou ek weet waaroor sy gebid? Verstaan julle nie dat Jesus Christus opgewek is uit die dood nie? Wat het sy aangeraak? Dieselfde hoëpriester wat daardie vroutjie aangeraak het, wat die bloedvloeiing gehad het. Ek ken nie die vrou nie, ek het haar nog nooit in my lewe gesien nie. Wel, sy sit 20 tree van my af en sy het hom aangeraak. Hy het omgedraai gesê, kyk daar, ek het sy lig daar oor kan gesien en ek het gesien waarin sy lê. En daar is dit, die vrou sal gesond word, sy sal reg wees, as jy net sal glo. Nou, enigeen van julle daag julle geloof uit in Christus naam, enige plek om dit te glo. Goed, ek en jy 'n vreemdeling vir mekaar, ek reken hierdie is ons eerste ontmoetingstyd. Dit eerbiedig net 'n oomblik. As die Here Jesus iets van jou aan my sal openbaar, wat jy weet, ek nie weet nie, sal dit jou laat glo vir wat jy... Sal dit die gehoor ook so laat maak? Dis arthritis, jy het arthritis. As dit reg is, steek jou hand op. Dat dit die raaiwerk van jou mag wegneem, sien jy het iets in jou gedagte wat jou net baie, baie erg pla. Nou as die Here dit aan my sal openbaar, sal jy my glo met jou hele hart. Dis jou man. Hy is nie hier nie, hy is nie eens in hierdie stad nie. Hy is in 'n ander stad met die naam van Jokaia of so iets. Hy het 'n siekte wat 'n moordenaar is. Dit word Parkinsons genoem. Parkinsons se siekte, dis reg. Jy het iemand by jou vanaand ook vir wie hy gebed wil hê. Dis 'n klein seentjie. Hy het oogprobleme. Jou naam is Mevrou Zikle. Goed, gaan en glo met jou hele hart en jy kan kry waarvoor jy vra. As jy kan glo jy nou met julle hele hart? Nou kyk, dat julle mag weet net ek sal hierdie dame hê. Net jou hand op myne sit, dame. Jy, as die Here aan my sal openbaar wat jou probleem is, glo jy my, dan is jou hartprobleem verby. Gaan glo word gesond gemaak. Hê geloof in God. Glo met jou hele hart. Kyk hierna. Glo jy jou arthritis gaan jou verlaat? Goed, gaan net op jou pad sê, dankie liewe Jesus, ja mevrou, glo net met jou hele hart. Wat as ek nie 'n ding vir jou gesê het, net hande op jou gelê het, sou jy dink jy sou gesond word? In die naam van Jesus gaan en word gesond. Amen. Hê nou geloof. Jy sien nie agter glo nie dat God jou kan genees, jou gesond kan maak nie. Gaan net gelowig, hy sal jou gesond maak. Hoe jy daar die rug is genees toe jy met die trappe opgekom het, hou net aan, sê dankie Here en word gesond. Hoeveel daar buite glo met julle hele hart? Is julle seker dat Jesus nog steeds lewe? Nou is julle seker. Weet julle, hier is my Bybel op my hart. Jesus Christus is dieselfde gister vandag tot in ewigheid. Glo julle dit? Ek het dit hier uit die Bybel gelees dat hy dit doen. Hy het dit beloof, hy het dit gister gedoen, hy doen dit vandag. Wat genesing betref, julle genesing is al reeds gekoop in die bloed. Glo dit. Terwille van ons oortreding is hy deurboor. Deur sy wonder daar vir ons genesing gekom vir hele tyd. Maar hy bevestig sy woord deur hier te wees om julle te laat weet dat hy dieselfde is gister, vandag en tot in ewigheid. Glo julle dit almal met julle hele hart? Nou, hoeveel gelowiges is hier? Steek julle hande op. Nou as God een woord hou hy alle woorde, is dit reg? Nou hy het dit gesê vir hulle wat geglo het, sal hierdie tekens volg. As hulle hande op die siekes lê, sal hulle gesond word. Hoeveel glo dit? Goed, dan is julle almal gelowiges. Nou lê julle hande oorkant op mekaar, sit net julle hande op mekaar, dis reg. Daar het julle dit. Dis hoe dit gaan, dit vind plaas. Weet julle nie, hy is hier nie. Sit julle hande op mekaar. Hulle wat geglo het, sal hierdie tekens volg. As hulle hande op die siekes lê, sal hulle gesond word. Vir wie sal hierdie tekens volg? Die gelowige. Nou bid julle vir die persoon waarop julle julle hande het. Moenie vir jouself bid nie. Bid vir die persoon waarop jy jou hande het. Hemelse Vader, ons bring hierdie gehoor na U toe in die naam van Jesus Christus, waarop die Heilige Gees nou hier is, wat getuig sy teenwoordigheid uitstort. Laat almal weet dat hy teenwoordig is, dat hy nie dood is nie, dat hy vir ewig lewe en hy in staat is om diegene te help wat na hom toe kom, om vir hulle genesing te gee. Gehoor is bewus dat daar 'n bonatuurlike wese in hulle midde is vanaand, die Heilige Gees wat die geheim van die hart openbaar, dat die koms van die Here Jesus op hande is. Hierdie gelowiges het hulle hande op mekaar gesit, hulle glo. Vader God, U het getuig dat U hier is. Luister na my Here, ek dryf elke gees van ongeloof uit. Laat dit hierdie gebou verlaat, laat dit wegkom van die mense. Die enigste ding wat hulle kan keer
om genees te word. Satan, you've lost the battle. Satan, jy het die stryd verloor, jy is ontbloot hier vanaand. Ek bestraf u in die naam van Jesus, die Seun van God. Kom uit hierdie gehoor uit, kom uit die mense uit, terwyl hulle hande op mekaar het. Ek gee hulle genesing in die naam van Jesus Christus, die Seun van God. Hou julle hande op mekaar, hou aangeglo, hê geloof en so die krag van God op jou kom, staande en op jou voete en prys God. Goed, broer Vols.